van na my gesig afval, ek wil net kyk, as iemand vroeg is, 4 minute vroeg, in Duitsland is het baie vroeg, in Afrika is het absurd vroeg, nou 3 minute, as jy my kan sien en my kan hoor, en jy is ingeskakel op Facebook of op YouTube, vraag jou groot guns, om my asseblief in die kommentare te skryf, van Facebook of YouTube, ja, ek kan jou sien en ja, ek kan jou hoor. Ek speel, dit was net een grapje. As jy my mond sien beweeg, maar niks hoor nie, kan jy daar ook net sê, ek sien jou, maar ek hoor jou nie. Of as jy my hoor en nie sien nie, jy moet my kan sien, en dan kan jy dit ook in die kommentare intik. So as enige iemand asseblief van my net kan dit weet, dan sal ek het baie waardeer. As al iemand is wat vroeg ingeskakel het, ek eet gauw my beskuit, dis nou eerst by middagete wat ek nou uitkom. Ach, kyk nou net, hoe mooi is die klank van die, een van die voete van die evangelie, wat is al die story? Hier so, het ek een kommentaar wat ek sommer so op die skerm trek, en dit sê gereformeerde kerk, Randburg, Thomas hier, ek sien jou en ek hoor jou, dit is Thomas Dreyer, neem ek aan, en so baie welkom, Thomas, jy sal nou sien, ach, ek sal wacht om vir die ander om het te sê, maar ek is vandag absoluut uitgelever aan julle tikvermoe, want julle sien my, maar ek sien julle nie. So die boodskappe is baie sentraal, dankie vir die terugvoer. Nou kan ek met een geruste hart hier so sit en my beskuit eet, met die 2 minute wat oor is, want Alouette sê ook, ek hoor jou en ek sien jou, so baie dankie Alouette en Thomas. Ons het nog 2 minute, so ek gaan nou net vir so'n minuut stil bly, my beskuit eet, ek gaan my gezig wegvat, so moet nie dink daar is fout nie. Dalk moet ek my gezig maar daar hou, dan weet die mense, hulle is online, as al iemand inskakel. Dit voel te awkward. Ek gaan my beskuit gou geëet, sonder my gesig, so ek sien julle weer oor 'n minuut. Kry asseblief jou Bybel. Och, Rosetta, jy is so briljant, jy het nou getik, ek kan niks hoor nie. En nou, omdat jy dit getik het, kon ek het reg maak. Thomas het ook gesê, jou klank is weg. Jy weet, as ek nou onderwijser was,
So ek gesê het, ek het dit as prins gedoen en hulle getoets. En net gemaak van die klank is nie, maar daar was 'n setting verkeerd. So die, as julle vir my seker terugvoer gee, dan is dit baie goed. Rosette, jy skryf, ek kan niks hoor nie, maar jy mag ook nou as ek nou begin praat, kan jy ook skryf, ek wil nie hierdie hoor nie. Dit kom ook nog. Ek kan nie hoor nie en ek wil nie hoor nie. So ek het, ek wil net vir julle wys, ek het my pen hierso, en my papier, en hoekom net so belangrik is, is dat ons saam kan gesels vandag. Hier, groet nog iemand. Tjaak, kreer, ek sit jou sommer so op. Tjaak, ek kan jou gezicht so op myne sit dan. Dan lyk het of ek bykie handsomer geraak het. Rosette, dankie. Tjaak, dankie vir die hallo sê. Reg, julle, so ek gaan wegval. Ek het genoeg grasie gegee nou van 2 minute. Ah, hier is nog iemand. Man, my hart raak nou sommer bly. Ek gaan julle nou sê hoekom my hart so bly raak. Johan Brits. Is hier so? Hy sê hallo. Dankie Johan. Ja, ons gaan nou afskop. Hoekom ek sê ek is nou bly is, ons het gister natuurlijk hierdie selle opleiding gedoen en het is 4 ure gewees. Soms het ek bykie opgewonde geraak en ek weet nie, maar dit was lekker gewees en toe was al 'n groot sentiment dat ek sommer vandag net gister se opleiding moet uitsaai, want ons het dit nou natuurlijk opgeneem en soos in elk geval nie in dieselfde vertrek nie, so kom ons saai net gister se uit, dit was relatief alright, so kom ons saai dit net uit vandag, en doen dalk 'n Q&A of ietsie, maar ek het regtig oortuig gevoel in my hart, dat ek my sondagmiddag, as julle tyd gee om lewendig hier te sit, dan wil ek ook my tyd gee om lewendig hier te sit, en nie net vir julle uitsending wys nie, nou, dit is vir my interessant, want miskien het die Here vir my goeie goed gesê gister, wat ek nie vandag hoor nie, of miskien is vandag beter, en dan die mense van gister uitgemis, so, die skyfies is dieselfde, maar die gesels is anders vandag as gister, en baie keer hang het af, wie is in die vertrek, nou, ek, 4 uur op 'n sondagmiddag, ek verwag nie, skares nie, maar om 'n paar mense hier te sien, en die type mense wat ek hier so sien, Thomas, Alouette, Johan, Jacques, het is nou net dies wat so ver gekommentaar gelever het, na die tyd gaan mense natuurlijk nou ook hierdie kyk en opvang in stikkies, as jy nie 4 ure gehad het, net ons vir 'n paar mense gesê, as ons klaas kan hulle die ding vat en bykie kyk, maar vir al die mense wat dis vandag lewendig kyk, jy is deel van die opleiding en hier sê Almarie nou net, hallo, ek is so dankbaar Almarie, lekker om jou te sien. Wat ek vir julle wil sê, as jy lewendig hier is vandag saam met my, dan vorm jy deel van die opleiding, want jou vraag en jou kommentaar beïnvloed wat ek sê en wat oorkom en wat die ander mense gaan sien op die video na die tyd. So ek wil jou regtig vra, sien dit nie net as jy kry vandag kos nie, maar jy neem deel en jy rig ook die gesprek in 'n rigting. So ek is absoluut afhankelijk van julle kommentaar en deelname en die mense wat na die tyd die video kyk, gaan met ander woorde ook julle stemme hoor. Hier is het nog, nou dit is nou een van my collega's natuurlijk, want het sê Fontainebleau Gemeenskapskerk, lekker julle allemaal, nou weet ek nie wie is dit nie, maar dit is seker of Tom of John, maar dit klink bykie informeel, so ek sal raai dis Tom. Nietemin, lekker om julle allemaal hier te sien. Gister was ek baie goed om by die tyd te bly. Vandag wil ek net so goed by die tyd bly of dit korter maak. Vooral as jylle nie baie vraag vra nie, dan sal ek het lekker kort hou nie, ek speel. So ek gaan vir ons open met 'n baie kort gebed. En ek sien hier so die gemaskerde FGK logo sê, hy is Tom. Tom, dankie vir al jou technische ondersteuning en laat hierdie stroom moontlik gemaak word deur Tom Smith. Dit is vanoggend lekker ook om jou preek te hoor. Kom ek open vir ons met gebed. Here, ek sê vir jy dankie dat ons, amper soos Paulus wat briewe skryf uit die tronk uit vir mense na wie jy verlang ver weg, dat ons deur snaakse middele van internet en rekenaars en fone by mekaar kan kom in jy naam om jy wil te soek. Here, ons is nie hier vandag om slim te wees of slim te word nie. Ons is hier omdat ons by jy hart wil uitkom. My gebed, Heilige Gees, is laat jy elkeen vandag, ten spuite van skalk, ten spuite van die skyfies,
dat u met elkeen van ons sal praat vandag. Al het ons gekom om net verskalk te luister of inlichting te kry, is ons groot gebed dat ons teen of boe verwachting iets van u sal hoor vandag, omdat u vir ons lief is. Amen. Lekker julle, julle het die program reeds gesien in die uitnodiging, so ek gaan nie dit verder verduidelik nie, ek gaan net inspring. Die eerste skyfie wat ek vir julle wys, bevat klomp van die woorde. As ons by ons gemeente tans praat, dan praat ons van beweeg, so ons het hierdie die beweegopleiding genoem. Die klassieke NG Kerk woord is die getuienis aksie, en baie keer is daar ook een kommissie, getuienis aksie kommissie en sulke goeders. Ek het hierdie goed geswat op twee fronte, so ek het, verstaan so goed soos enige iemand die agtergrond en die associaties wat elke woord het, ook die leemtes wat elke woord het. So my eerste pleidooi vandag is, as jy jou gunsteling woord het, en jy hou daarvan byvoorbeeld om te praat van hulpverlening of barmhartigheid of omgee of buitewerk, dan wil ek vir jou net vir genade vra. Enige een van hierdie woorde kan ons eintlik vandag as 'n sinoniem gebruik, want ons het 'n, en ek gaan van hulle ook sommer ingooi, omdat ons idee is om nie net op onsself te fokus en selfsugtig te wees nie, maar onselfsugtig iets na buiten toe, na ander toe te leef. En so ek wil vir jou vra, moet nie by die woord vassak vandag nie. Die idee van, by elke woord kan ons iets leer, en by die ou NG woord getuienis aksie, hou ook van, want dit sê nie net jy moet praat nie, dit is 'n aksie. En ons getuig van iets, en ons gaan nou lekker praat oor waarvan getuig ons. En ek gebruik ook kerkwoorde, sal julle hoor, omdat ons is nie net een nuwensgewende organisasie wat armoede verlig, byvoorbeeld nie. Ons is een kerk, en vandag gesels ons blaatant as een kerk saam oor die dinge van die Here. En is my lekker, want baie keer praat ek nie in een kerkforum nie, vandag kan ek my binneste vrylik uitleef, omdat ons as een gemeente en as ander christene saam praat oor ons getuienis. So ons het al hierdie goed, julle ken ons gemeente praat van beweeg, en ek het een woord uitgelig en die titel gemaak van ons gesels vandag, en dit is evangelisasie. Wat is evangelisasie? Dit is om die goeie nuus uit te leef of te vertel. Ons gaan nog dieper daarby uitkom, maar evangelie beteken eenvoudig die goeie nuus. Ek het daar geskryf in Engels breaking news. Hoekom? Want wat kom in die nuus gewoonlik? Dit is iets wat gebeur. Mense is nie geïnteresseerd om 'n dominee se opinie neer te skryf in die koerant nie. Nuus is as iets gebeur. En as ons die goeie nuus vertel, is dit ons vertel iets wat gebeur en ons laat iets gebeur, en so word die evangelie dus nuuswaardig. En dan vra mens nou dadelik, as die evangelie die goeie nuus is, wat is hier die goeie nuus wat ons wil uitdra? Want dis wat beweeg is, dis wat getuienis is, is ons evangeliseer, ons dra die evangelie uit. Nou hierdie goeie nuus moet ek dadelik diep theologies raak, en jy moet saam met my theologies raak, want as ons mekaar nie bybly nie, dan gaan party mense gefrustreerd wees later en voel ons mis dit na watter kant toe ook al. So die eerste ding wat ek wil sê is, die goeie nuus is nie net dat Jesus vir jou sondes aan die kruis gesterf het nie. Dis dalk deel van die kern van die goeie nuus, of is dalk 'n toppunt van die goeie nuus, maar die goeie nuus, al kyk ons sentraal na die kruis van Christus, en as die goeie nuus, gaan die goeie nuus altyd weier en weier en weier. In die eerste plek stop ons nie by die kruis natuurlik nie, ons kyk na die leeg graf, Jesus wat opgestaan het en lewendig is. Ons kyk na Jesus wat opgevaar het en sit aan die regterhand van God. Ons kyk na die Heilige Gees, God wat inkom aarde toe en in ons allemaal kom woon, super goeie nuus. Ons kyk na die kerk wat uitgestuur word, goeie nuus. En dan net om te wys hoe wyd
hierdie goeie nuus gaan van die kruisiging af. Sorry, voordat ek hom klaar maak, wil ek net weer julle moet bybly. Verstaan, hoekom sê ek hierdie? As jou goeie nuus net gaan oor Jesus het vir jou dood gegaan aan die kruis, dan gaan jy dink evangelisasie beteken om vir almal te vertel, Jesus het vir jou dood gegaan aan die kruis. Ek wil dit ook vertel en daaroor praat, maar ek wil hierdie goeie nuus weier trek vandag. Sodat wanneer ons praat van ons evangelisasie, ons goeie nuus, dan gaan dit 'n baie wye prentjie en ek wil hê as jy in jou Bybel dink, as jy hom so sou vashou, maar ek het 'n klein Bybeltjie hier. As ek my Bybel so vashou van hierdie kant tot by hierdie kant, sluit dit die goeie nuus in en dit is wat God bring redding, verlossing. Die oudtydse woord vir redding of verlossing, as jy die 53 vertaling lees, is heil. Die heil van God, die redding van God, die verlossing van God, is nie net van die hel en sonde en die dood nie. Die verlossing wat God bring, begin en eindig in die Bybel met die aarde. Van Genesis tot by Openbaring. Dis die heil en die verlossing en die redding wat God bewerk. Die planeet, die aarde, die skepping en al die stories van die skepsels en die mense binne dit. Dit is 'n vol story van God se heil en God se redding. Maar hy is baie wyd. En dis dan as ons praat van evangeliseer en ons kerk se missie en mandaat om te evangeliseer, dan kyk ons na hierdie breë verstaan van heil. En heil hou ek van, nie huil nie, maar heil. En dit beteken nie heilig soos wat ons dink nie. Heil beteken heel. So wat is die goeie nuus? Wat is die evangelie? As ons evangeliseer, dan kom ons en ons sê, kom ons bring heelheid. Dit wat gebreek is, maak ons heel. Maak God heel, maar saam met ons. Dit wat gebreek is, word heel. Dit wat apart was, word heel. Dit is die hart van 'n Christen wat God se heil verstaan, is 'n absolute commitment aan heel maak. En ek dink die konsep van shalom is 'n baie mooi pas in by hierdie heil en heel maak. So dadelik as ons gaan evangeliseer, dan is ons opgewonde om die wêreld en die land en die stad heel te maak. Want dis God se plan is om hierdie volkome genesing te maak wat ons ten volle mens maak. Omtrent alle kerke se goed is eintlik maar dieselfde, al gebruik hulle verskillende woorde. Ons gemeente se logo, se prentjie, is drie sulke kringe en dit gaan eintlik oor die drie eenheid van God, die Vader, Seun en Gees. Maar ons het daai drie kringe waarvan ons praat van besin, behoort en beweeg. En die middelse blou dingetjie is nou ons fontein van die lewende water, want ons is fonteine blou. Ek wil net ander woorde gee dat ons net hierdie drie B's van besin, behoort, beweeg kan dalk as jy dit baie hoor, eentonig raak. Of soos Thomas, hulle wat nou in 'n ander kerk is, of Jolandi, hulle gebruik nie die drie B's nie. So, die drie areas wat ons op fokus is, as ons sê ons is, naam is gemeenskapskerk, dan het ons 'n element waar ons kyk na ons verhouding met God, ons verhouding met mekaar, en ons verhouding met ander mense. Op 'n ander manier, in my eie denke oor kerk, gebruik ek altyd hierdie, en ek speel sommer met ons sê, ons is die NG kerk. Dan nie met jou geld net moet gee vir die kerk nie. NG, dan sê ek, ek fokus op ingee teenoor God, omgee vir my naaste en weggee. En dit is hierdie beweging na buite. Nou as ek praat van weggee, dan praat ek nie net van broodjies of geld weggee nie. Ek sê weggee is my evangelisasie, dis die weggee van my eie lewe. Maar dis ook die gee van die goeie nuus. Om die goeie nuus van God se volkome heil uit te dra. En hoekom ek hierdie drie goed sit is, dis aparte maniere om te kyk, maar dit bly nog steeds een ding. My gemeenskap met my medegelowiges en my verhouding met God en my verhouding met die armes. Ons kan verskillende na haar kyk en praat om seker te maak ons mis niks. Maar dis dieselfde ding. En julle gaan nog sien,
in vandaagse opleiding hopelijk, maar ook in mijn leven is, een van die groot goed hoekom ek uitgaan, en het is aan die arm is beweeg, is as ek sukkel om vir Jesus te sien, weet ek waar hy wegkruip, en is altyd tussen die arm is. So, dit is onlosmakend vir my. As ek township toe gaan, is dit nie omdat ek 'n nice guy is nie. As ek township toe gaan, weet ek, dit gaan my verhouding met God versterk. Daai ingee, ek gee in aan God se wil. Daai besin, die koneksie met God. Dit is saam met die arm is, is dit Matteus 25? Julle kan in die kommentaar my reg help, waar Jesus sê, die skaap en die bokke, as jy, ek was dors en jy het vir my water gegee, ek was honger, die kos, as jy iets aan 'n arme doen, dan doen jy dit direk aan Jesus. Iemand op hierdie opleiding, was die 5de juni saam met ons, hey, paar van julle was saam met ons, as ek nou in die name kyk, in Mamelodi gewees, die 5de juni. Erna het hot chocolate gemaak, Thomas het en andere het gebraai en worsbroodjies gemaak. Wat 'n voorreg, en dis waar, hoekom ek vandag lank met teologie gaan begin. Asseblief jy dink is boring en julle wil die tegniese goed geweet het nie. Hierdie is wat ons gaan volhoubaar maak, as ons nie meer lus het nie. 5 juni het Erna hot chocolate ingeskink vir Jesus. Thomas het worsbroodjie gegee vir Jesus. Imagine dit, jy gee vir die God van die heelal die worsbroodjie met goeie dier boerewors. Ons het 'n getuie om ons ingekry wat sê, dankie dat julle nie vir die kinders sommer net Viennas uitgedeel het nie, maar kwaliteit boerewors, my allerbeste vir die allerhoogste. Ons moet as Christene mekaar herinner aan ons teologie en die praktyk. Ek gaan nou vir julle video wys van 5 juni. Kort videoetjie, 2 minute. En as ek vandag my job goed doen in die opleiding, ons eindig die dag weer met dieselfde video, so ek waarsku jou sommer nou al. Dit gaan nou net 'n video wees vir interessantheid. My gebed is, dat as ons hierdie video aan die einde kyk, jy sal klik, dis 'n doxologie. 'N Doxologie is lofprysing wat God aanbid en God se naam groot maak. So ek gee net een voorbeeld is, vir daai kind daai worsbroodjie te gee, sê die woord van God vir ons, is om vir Jesus 'n worsbroodjie te gee. So eweskielik lyk hierdie video wat baie sekulêr lyk, lyk eweskielik baie heilig as ons glo wat staan in die Bybel. So hier laat ek net kyk hier kom kommentare. Johan Brits, ek wil nou diep wees, maar ek gaan jou nou eers hier opsit. Jesus het ons daarin met sokker ook gewen. Ons het Jesus kans gegee om ons te wen met sokker. Toe voel het goed. Ja, dit is 'n great kommentaar. En wat het ons nog hierso? Dit bly 'n groot gedagte, sê Thomas, ons vergeet dit. Ons vergeet dat dit wat ons in die geringstes doen, doen ons direk vir God. So ons gebeds, ons innerlijke geloofslewe en ons uitleef na buite. Same thing. So ons moet mekaar daar herinner, want dis wanneer ons nie, amper sê ek gatvol, moedeloos raak nie. Ok, ek gaan nou die video wys. 2 minute, julle gaan nie my gesig sien tydens die video nie. Kyk hoeveel jy kan raak sien in die video. En aan die einde van die dag gaan ons weer na die videoekie kyk. So hier kom hy. So Peter Andres is in Mamelodi today and we are doing quite a few things. We are fixing potholes, that's what's happening right now. We're going to see how we help the small-scale farmers, trying to train small-scale farmers in growing their own vegetables. And then on top of that, we are playing soccer. We're going to lose a little bit. That's part of humility and part of being an Afrikaner is not winning in soccer. And we're going to braai and basically we just want to get people from the suburbs and people from the township. We want to get white and black people mixing together. People from two different backgrounds, white and blacks, coming together and seeing the problem. And instead of complaining and blaming, but they do something together and they work together. My main motivation is just to have fun and everyone takes a turn to do different things and we work together. This organization is just about to make, the whole community
better as communities if we stand together, irrespective of our color of our skins and where we're coming from. There's a great difference that can be made. So I think it helps bring people together that otherwise would not get to play together. I think it's a very good initiative. For me today, the whole idea was is to do this, but it should never stop here. I don't want to be coming here, becoming a facilitator or middleman. So I'm looking forward to that. Just a build up and building a foundation of friendship. We played soccer, we tried, we fixed some potholes, but the main idea is to make friends. We always think that we have to be scared of diversity, that we'll lose when we get different people together, but we'll always gain. The experience is the reward. So that gives us motivation for next time, just to do that little bit of effort. We want to get white and black people mixing together, and we want to live a story of reconciliation, but not just talking, not just hugging each other, not in a sentimental way, but in doing very real things. Dit was die video. Ek dink julle kan my nog hoor. Ek sien die groen knoppie is daar aan. Ons gaan nou, al dink jy nie is 'n teoloog nie, is ons allemaal teoloog, want ons het goed in ons koppe van wat ons dink is reg en hoe ons God verstaan. So ons het in elk geval 'n teologie. Of het 'n gesonde of 'n slechte teologie is, ons is allemaal het 'n teologie. So ek gaan nou begin met die Bybel, met Godse woord, wat sê God, denk ek was my titel, vir die afdeling, en ek het gevra dat jy jou Bybel sal nader trek, as jy nog jou Bybel gaan haal het, nie voel vry om gauw op te staan en jou Bybel te gaan haal, of om 'n papierkie te vat en notas te maak, want ek gaan iets belangriks doen met die Bybel vandag. En, maar voordat ons by daai groot teologie kom, wil ek net my afskoppunt gee van vandag, en dit is hierdie lekker versie, in Romeine 12 vers 2, as ons nou lewendig was, so ek julle lekker getoets het, en dat julle moet complete the sentence en sulke goeters, maar die kommentare vat bietjie lang, so ek gaan sommer net vir julle lees. Romeine 12 vers 2 sê nie verander julle denke elke dag of so iets nie. Dit sê, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Daar is 'n belofte ook in dan, maar dis vir 'n ander dag. Laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. En dis waar my gesprek nou vandag met julle en my gesprek met God baie keer dieselfde ding word. Ek voel ek kan sommer so oop bid, want ek wil sommer terwyl ek met julle chat sê, Here, hier het ons U nodig. Ons kan nie eintlik ons eie denke vernuwe en wonderwerke in ons kop doen nie. Ons kan nie ons eie vlees kruisig sonder U krag nie. So my gebed vir elkeen van julle wat nou luister, is, kom ons pleit dat die Here ons nederig genoeg sal maak, sodat ons verander kan word, deurdat God nou ons denke vernuwe. Ek kan julle nou sê, as ek myself moet rewind, elke ding wat ek weet, en wat ek vandag met julle deel, is iets wat ek moes leer, en iets wat ek moes verander. En helfte van die tyd het dit my eers baie kwaad gemaak, voordat ek tot insig kon kom. So, absolute afhanklikheid, dis net God wat vir my en vir jou kan verander. Ons deel nie met interessanthede en informatie nie, ons deel met Godse gees, wat wonderwerke doen hier in ons koppe en in ons harte. So, Here, dis ons gebed, Romeine 12 vers 2, verander ons, Here, deurdat U en U gees ons denke vernuwe. En 2 Korintiërs 4:16 lê maar net klem daarop dat al gaan dit nou uiterlik sleg of wat ook al, innerlik word ons heeltyd nuut. So die honger wat 'n kind het om te leer, is dieselfde honger wat ons moet hê om elke dag nuut te word in ons koppe en daai honger te behou. Ons is altyd die studente, die leerders. Selfs ek wat nou teach vandag, is 'n leerder. Ek is honger om te leer. Ek is honger om te verander, ek kan repent, kan jammer sê, ek kan nuwe insigte kry. Ek het hier daar geskryf,
ons evangelisasie is gesetel in ons eie discipelskap. Wat is een disipel? Ons ken nie die woord vandag nie, ek het daar emoticons of emojis gewys. Een disipel is iemand wat vir Jesus naap. Doen wat Jesus doen. Word soos Jesus was. Dis natuurlik saam met Jesus. So, die kern ding van ons is om as disipels te groei. Ons gaan nou nog praat oor disipels maak, maar in die eerste plek is elke van ons vandag die disipels. En wat doen ek vandag? Ek help julle en ons help mekaar om as disipels te groei. Ons is besig om mekaar toe te rus, omdat ons as disipels moet groei. Ek kan nie dink wat doen ek al buiten, as ek nie dink wat gaan hier binnen aan nie. En ons kan dit nooit, ek begin nie net met Bybel lees hierso en dan gaan ons by die business van beweeg kom nie. My disipelskap, vir my om soos Jesus te word, is sentraal in my evangelisasie. Want ek het nie ander goeie nuus as die goeie nuus wat lewendig geword het binnen my nie. Nou gaan ek vir julle hele paar Bybelversies gee. En dis nie my gunstelinge wat ek vandag gaan gee nie. Wat ek vandag gaan probeer doen is, omdat die Bybel groot en lang is en allemaal het hulle stories, gaan ek vandag probeer om 'n sambreel raamwerk boor ons koppe te sit. Een mandaat, een type, is amper een anker, maar is een breelkie wat vir ons wys, wat is die area waar ons functioneer. As ek denk aan die sambreel, die grootste strekking wat hy kan hee, is as ek denk aan die, sorry jylle, my het die TV of iets aangegaan in my huis, ek gaan my net gauw mute en dit rechtstel anders en gaan my gedagte snaaks die hele tyd. Hou net gauw aan. Marley, is die TV aan? Dankie. O, gids, ek het nie gemute nie. Daar is hy. Ek hoop, jylle kan my hoor, ek hoor daarom nie meer die TV nie. Ok, ons is terug. Die grootste sambreel wat ons kan trek theologies is, wat is die goeie nuus? Dit is dat God se koninkryk deurgebreek het. As jy die Nuwe Testament lees, waarmee was Jesus besig? Wat is die goeie nuus? Hy het kom sê die koninkryk van God het deurgebreek aarde toe. En Dallas Willard leer vir ons wat is die koninkryk van God? It is the range of God's effective will. Nou, Dallas Willard is die enigste slim ou nie, ons het allemaal by die onse vader, en wat, ek sien nie so, nee, kyk, het is lekker hier met COVID, om uit die huis uit te saai, die mute was nie aan, jy het gehoor toe ek vir Marley roep oor die TV. Die onse vader bid ons en sê, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Het is eintlik goed om die onse vader elke dag van ons lewe te bid, want hy trek hierdie theologiese sambreelkie oor ons. Hy verduidelik vir ons heeltyd die groot prentjie. God se koninkryk is waar God se wil geskied. Toe ek klein was, was ek baie goed met landloop, en soos ek gedraf het, het ek op relatiewe ritme altyd een liedjie deur my kop gesing, ek weet nie hoekom nie, maar dit was so ek allereerst die koninkryk van God, en as ek wil vinnig hardloop, het ek net die liedjie vinniger gesing en dan het ek vinniger gehardloop. So hy is ingeprent in my kop, Matteus 6 vers 33, soek allereerst die koninkryk van God. Dit is die goeie nuus, is wat die koninkryk deurgebreek het. En seker vir 30 jaar in my lewe, was ek 'n arm Christen, want mense het vir my geleer, it's not kingdom now, it's kingdom then. Al hierdie goed gaan verby gaan, maar een dag gaan ons in die hemel wees. Dan gaan ons sien hoe lyk God se koninkryk. En dit is verskriklik hartseer, want my teologie was arm vir baie lank. Die waarheid is, dit is kingdom now and then. Die koninkryk is vir een dag, maar dit is ook vir vandag. En, julle, ons het nou weer die TV-probleem, so nou gaan ek die keer probeer om rarig te mute.
wil net sê, ek het baie vriendelik geblei. Gedurende die eerste lockdown, as ons dienste uitgesaai het en opgeneem het, dan het, as so iets gebeur het, julle, of die hond blaf, of die kind huil, dan was die diens verby, dan moes jy oorbegin. En ek en Tom en Jaco, ons, ek hoor julle hoor in die TV nie, maar ek kan nie dink as wat TV is, en ek lees die kommentaar hier. Ons het partymal 'n preek 7 keer opgeneem, want nes jy op jou hoogtepunt is, dan kom die huishulp in die vertrek in of ietsie. En ek dink 'n jaar na COVID en so uitsaai uit die huis uit, het ons nou net besluit, nee wat, dit wat gebeur, gebeur en ons gat voort wat ook al aangaan. So, lekker reel. Die koninkryk van God wat deurbreek op aarde, nie net eendag nie, maar nou. Dit is die grootste ding, wat dit is die goeie nuus. Die koninkryk, die Godse wil, bring hierdie volkome redding, die volkome heil waarvan ek vroeër gepraat het. So, dit is ons myn boodskap. 1 Tessalonisense 2 vers 12 kan julle merk in julle Bybel. Dit sê direk, hy roep ons om in sy koninkryk in te gaan. Nou, ek wil nie net preek vandag nie, ek wil hê ons moet die goeders link. Ek gaan ook 'n paar keer daarna verwys, maar ons gemeente het 'n luisterproses gehad wat ons vir almal vrae gevra het. En een van die vrae het gesê, wat doen God in ons gemeente? Een van die vrae het gesê, wat doen God in Suid-Afrika? En hierdie was, soos die 80 mense van ons kern van ons gemeente. Omtrent niemand het gesê, wat God doen, is om sy koninkryk te laat deurbreek nie. Nie in die gemeente nie, nie in die land nie. Ons het gekla oor die landse probleme, ons weet nie wat doen God nie. Selfs in die gemeente het mense nie geweet, wat om te sê as ons direk vra, waarmee is God bezig, wat doen God nie? Nou die woord sê vir ons, dis nie een mysterie nie, God laat sy koninkryk deurbreek, en dit is die, en hier sê 1 Tessalonisense, as jy sê, ek weet nie wat is my roeping nie, hier staan het, God roep jou om in die koninkryk in te gaan, om deel te word van hierdie heil, van hierdie redding, hierdie verlossing wat God bring, eendag en nou op aarde. Dis ons roeping. Onse Vader wat in die hemel is, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, elke dag. Ons wil deel wees daarvan, ons wil dit laat gebeur. So dis die grootste hakkies wat jy om die hele storie kan sit. As 'n Christen moet jy hierdie twee versies seker goed ken, en ek neem aan julle almal ken het, Handelinge 1 vers 8, sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria en tot in die uithoeke. Julle sal my getuies wees, dis hoekom die NG Kerk seker praat van 'n getuienisaksie, want dis die groot opdrag wat ons lees in Handelinge 1 vers 8. Iets korts oor Jerusalem, Judea, Samaria en uithoeke. Jerusalem kan dalk ons kerk wees, of het kan dalk ons tribe wees, mense wat soos ons lyk en klink. Judea kan dalk die stad wees, of die verre provinsie. Samaria, die aard daarvan, is definitief volksvreemde plekke, soos Windsor, of Soweto, of ander plekke in Suid-Afrika, Swaziland, of waar ook al. Samaria, en die uithoeke, denk ek, is soos plekke soos Upington en Kimberley en aan die Noordkaap, denk ek altyd in die uithoeke van die aarde. Maar dis 'n groot opdrag, Handeling 1 vers 8, en hierdie is nie vir mense wat teologie swat, of mense wat belangstel en beweeg. Ons sit nou hier vandag in hierdie opleiding op 'n Sondag. As ons 800 mense het in ons gemeente, is hierdie 'n opdrag aan elke liewe een van ons gemeentelede. Dis hoekom jy op aarde is. Jy sal my getuie wees. En die ander groot stiering of opdrag is Matteus 28. Julle ken dit baie goed, dink ek. Ek lees hom eintlik so van vers 16 tot by 20. Ek wil dit net 'n paar uitlig, so deur die versies. Praat God wat ek julle beveel het. Dis nou die opgestane Here wat hier bezig is. En hulle het vir Jesus aanbid. So hy het 'n bevel gegee.
Die disciples het hom aanbid. Jesus het gesê, aan my is alle mag gegee in hemel en aarde. Jesus is die koning. Alle mag is syne. En dan sê hy, gaan dan na al die nasies toe. En maak die mense my disciples. Doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Jesus is ons koning en hy beveel ons. Dit is nie een voorstel nie, dit is nie een suggestion, een van die 30 boeken op exclusive boekse rakke nie. Dit is ons koning. Ja, Jesus is ons vriend, maar die koning is ons vriend. En die koning geef ons hierdie opdragte en dit is nie net wanneer ek lus het of wanneer die type goeders is wat my pas nie. So opdrag waarin ons moet gehoorsaam wees. Dit is Matteus 28. Iets interessants, net vir, omdat ons groot word in een mentaliteit waar ons dink, evangelisatie beteken net om te praat oor iets. Handelinge 10:35 lees ons, laat God mense aanneem uit alle nasies, dies wie hom vereer en doen wat reg is. Merk het in jou Bybel, want mense het meer tyd daarvoor nodig as wat ek nou het. God neem die aan wat hom vereer en doen wat reg is. Ek het nog nie 'n preek al oor gehoor nie. Maar dit is een van die eerste preke van die Bybel, van die vroeë kerk, is hierdie gedeelte. God neem uit al die nasies aan die wie hom vereer en doen wat reg is. Dan is ons nie verras in Hebreërs 10:24 om te lees, ons moet mekaar aanspoor tot goeie werke en liefde nie. Dit is deel van ons opdrag, spoor mekaar aan, nie net tot mooi evangelisatie praatjies nie, maar spoor mekaar aan tot goeie werke en liefde. Nou begin ons nader aan die kap van die Bybel kom, van hoe lyk hierdie hele story. Johannes 13:34 is Jesus aan die woord en Jesus sê, ek gee julle 'n nuwe gebod. Daar waar jy sit, weet jy wat is die nuwe gebod wat Jesus gee? Julle moet mekaar lief hê. So eenvoudig soos dit. Nou het ek 'n quiz wel vir julle, so kry julle vingers reg. Kry julle vingers reg, ek het 'n vraag. As Christen, as jy net 2 Ou Testament versies moet ken, watter is dit? Tik sommer daar in die kommentare in. Hier is bonuspunte op die spel. Ek wil net sê, iemand het 'n vraag gevra oor die boerewors-rolle. Ek gaan aan die einde by die Q&A dit wel antwoord, so dankie vir die vraag. Ek gaan by hom uitkom, ek het tyd nie deurgeglip nie. Die 2 versies in die Ou Testament wat ons allemaal moet ken. Die ene het ek gekroek, ek het daar vir julle geskryf, Levitikus 19:18. En die ander enekie is Deuteronomium 6:5. Jesus het gesê, hy kan die hele Bybel, die hele wet en profete opsom in 2 goed. Levitikus 19 sê vir ons net so direk, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En Deuteronomium 6:5 sê vir ons, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel en verstand. So, jou liefde vir God en jou liefde vir jou naaste is Jesus' opsomming van alles. Maar dit is 2 versies wat hy aanhaal. Levitikus 19 en Deuteronomium 6. So, onderstreep het in jou Bybel, as jy daai 2 het, dan kan jy tenminste sê, jy is saam met Jesus, jy weet waar die hele Ou Testament gaan, is hierdie liefde vir God en vir ander mense. Dan raak ons slim, en sê ons, okay, fijn, God het ons lief, ons moet vir God, ons moet mense, God en mense lief hê. En dan sê die slim ouens, nou maar, as ek my naaste moet lief hê soos myself, my vrou en kind is my naaste, my ma en my pa, is dit my naaste? Is dit genoeg om my familie lief te hê? Is dit genoeg om die mense in my kerk lief te hê? Hulle het hierdie vraag aan Jesus gevra, wie is my naaste? En toe kom Jesus en ek love wat sy antwoord is, so erg. Toe kom vertel Jesus die story van die barmhartige Samaritaan in Lukas 10. En jylle weet nou al, die Samaritane was soos
die Nigerians of die Zimbabweers of die mensen wat in Windsor of Soweto bly of wat ook al. Dit was volksvreemdes. En Jesus kon sê vir ons, dit is jou naaste. So, Jakob Strydom het na die dag gepreek in ons kerk, toe sê hy, moenie worry oor die Bybelversies wat jy nie verstaan nie. Worry oor die Bybelversies wat jy wel verstaan. En dit is hierdie basics wat ek vandag mee begin, en ons gaan elke keer terugkom daan toe. Hoekom doen ons ietsie? Dit kom alles uit ons theologie uit. Ek het dit gister baie gesê, en ek gaan dit vandag nog baie sê, soos ek stoom optel. Ons doen niks omdat ons politiek korrek is nie. Ons doen niks omdat ons liberaal of links is nie. As ons liefde uitleef, is dit omdat het direct van God afkom in Godse woord, deur die Gees. Hier is die opdragte, hier is ons beweegrede. Jesus sê, naaste lief hê. Wie is my naaste? Not people that look like me. Dis allemaal. En so hier is ons, is die oorsprong van ons acties en van ons, al die dinge wat ons doen, kom uit ons theologie uit die woord van God uit. Matteus 5 vers 44, gaan ek daar, ek sê het soma net, dit sê, jy moet jou vijande lief hê. Jy moet bid of sien die wat jy haat, denk ek sê die vers hê. Net gaan we hier sien. Het Annelies iets gesê, ek wil het net vir julle share, lekker deelnemend bly. Ja, great. Daar is hy. Dit is die opsomming van alles waar alles gaan, so dit is wat ons rig. Dit is ons strategiese plan. En, laat ek net kyk of hy nog is. O, ek sien nie, julle kon nie my TV hoor nie, ek bly daar oor. Lekker. Bouwer Bos het die hempies liefde wen, ek het gister my liefde wen hempie aangehaad, en toe dink ek net, as ons ernstig is en fanaties is oor hierdie gebod, hoekom sal ek Adidas of Nike hempie koop, of Old Khaki, of wat ook al, as ek Bouwer kan ondersteun en een liefde wen toppie koop, op sy website en het dra, elke dag wys ons liefde wen, liefde vir God, liefde vir ons naaste. So, liefde wen het niks met my te doen nie, dis hoekom ek het so lekker kan, agressief kan punt, is, selfs om mekaar aan te spoor tot goeie werke, hoekom dra ons die hempie nie? Liefde wen, en so is ons ook lig in die wereld, so, dis maar net, het ding wat ek denk is, partymal moet ons net ander mense ondersteun, omdat dit nie ons goed is nie. En wat is lekkerder en mooier in Afrikaans as liefde wen hempies? Daar is nog ander Utando Luyanoba, jy kan dit nog in ander taal ook sê, vijande lief hê, hierdie, this is what it's about, dis wat ons moet uitfigure. Daai was die sambreel wat ek nou geskets het, julle, laat ek eerst teruggaan, net om by my sambreel te bly. Die evangelie is die goeie nuus, dat God se koninkryk deurbreek, die koninkryk gaan oor 'n totale heil, van die skepping tot die skepsels, en God wat ons red in al ons dimensies, nie net van sonde nie. En as waar God se wil geskied, leer ons baie goed, is, dit is waar ons waar liefde wen, dit is waar ons ander mense en God liever het as onself. Dit is die theologische raamwerk waarbin ek als wil plaas wat ek vandag sê. Hierdie is soma net so paar lekkeres wat ek wil julle moet werk en oor merk en oor kan Bybelstudie hou. In die Oud Testament is al geskryf aan die Israeliete, terwyl hulle in ballingskap is, bevorder die belange van die stad. Die stadse belange is ook ons belange. Ek dink al staan, bid ook vir die stad. Baie christene, vooral christene wat lyk en klink soos ek, raak so gefokus op hulle eie familie, hulle eie groepie, hulle eie kerk, en daar buiten het ons net opgegee op al die korrupte nonsens. As jy lief is vir God en lief is vir jou naaste, dan moet jy lief wees daarvoor om koerant te lees, nuus te kyk, en is God se kinders daar, verlore of nie. Die belange van die stad is ons belange.
So ek dink is 'n groot ek was baie convicted toe ek dit gelees het. Bevorder die belange van die stad. Dis nie bevorder die belange van jou kerk in die stad nie. Ons moet partymal onselfsugtig net iets doen omdat dit in belang is van die stad. Nie omdat dit in belang is van ek wat allemaal wil Christene maak nie. Ek doen goed, want ek bevorder die belange van die stad. Die belange van die stad is natuurlijk ook die belange van die land. Dit is al Oud Testament, dit was al voor Jesus so turbo boost wat hy ons kom gee het. Levitikus 25:23 praat oor grond. Uiteindelik sê, mens mag nie grond besit nie. Nou, ek gaan nie daai oopmaak vandag nie. En ek dink nie ons het EFF luisteraars vandag om excited te raak nie, maar as God sê, jy kan nie grond besit eintlik nie, dan sê hy, want jylle is maar net vreemdelinge en bywoners by my. En hier wil ek het so bykie reel maak. As ek kyk na meeste van ons kerke, is dit mense wat lyk en klink soos ek. En ons is, sê nou maar, as jy wit en Afrikaans sprekend is, dan noem ek jy sommer Afrikaner. Jy kan maar strui, maar jy kan run, but you can't hide. As Afrikaners wonder ons baie keer, am I African? Hoort ek hier op hierdie kontinent? Aan die een kant ja, maar aan die ander kant wil ek sommer sê nee. Want God leer vir ons, ons is vreemdelinge en bywoners. Die wêreld is my woning niet. So ek is baie gemaklik om te sê, ek is 'n gas in Suid-Afrika en ek gedra my soos 'n goeie gas, 'n besoeker. Want hierdie hele wêreld is nie my ultimate realiteit nie. Dit wag nog vir my. So my postuur van dag tot dag is nie van iemand wat sê, ek besit hierdie plek, ek veg vir my regte nie. Is iemand wat sy voorregte waardeer en optree as 'n gas wat homself of haarself ordentlik hou. Johannes 13 vers 14 praat van dien en Jesus wat voete was en sê as hy voete gewas het, hoeveel te meer sal ons voete was? Hoekom sit ek hierdie in? As jy wil saam praat oor wat is die strategie van beweeg of evangelisasie, dan gaan ons altyd mekaar meet aan diens. Ons stel nie belang in slim stories en strategie en interpretaties nie. Die grootste dienaar is die een wat voorstap. En een dienaar is nie net een slaaf nie, dit is een bediende. So as jy weet hoe om jou soos een bediende te gedra, een bediende praat nie teen nie, een bediende gee nie opdragte nie, een bediende dien het. En dis wat jou kwalificeer as een leier in diens en werk na buiten toe. So ek sê dit daar in, want ons moet mekaar herinner, dis die kwalifikasie. Ek het ander versies daar, wat ek nie nou gaan julle kan dit lees of neerskryf. Dalk wil ek net sê, as jy die skyfie soek van vandag, dan kom dan nog interessanter is, dan kan jy vir my in die kommentare of op WhatsApp jou e-pos adres tik. En as jy jou e-pos vir my stuur, dis hoe ek weet jy soek die PDF van al vandagse goeders. Dan gaan jy al hierdie versies hê van ons wat 'n koninklike priesterdom is, ensovoorts, ensovoorts. Kolossense 1 wil ek dalk net sê, daar is nog aan een as ek so kan toeskuif. So Matteus 25 wat ek nou oor gesels het, en 2 Korintiërs 5 van versoening. Die woord het genoeg petrol vir ons vuur, of petrol vir ons karretjie om te ry. En hierdie goed is elke keer wat ons moet terugbring. Hoekom sit ons vandag hier? Deel van ons diens. Hoekom saai ek nie net vandag gisterse training uit vir julle nie? Deel van dien. Ga nie oor, is ek lis al voor nie. Ek dien, en ek dien my gemeente en ander mense primair omdat ek God wil dien. Dis die bottom line. Hierdie is klomp bybelversies wat ek julle nou gegee het, en teologie. En ons gaan nou ons eerste 10 minuut preek vat, is lekker lang 10 minuut preek. Ek wil vra die 10 minuut preek, julle sal nou sien, jy moet koffie drink, jy moet pipie, jy moet weer koffie drink, jy moet iets eet. Maar ek wil toch vir jou vra, ergens in hierdie 10 minuute, en net 'n klein chat met die Here, en vra, Here, wat uit u woord, wat ek nou gehoor het, is iets wat ek vergeet het. Wanneer doen ek goed,
sonder om te onthou hoe theologisch, hoe geestelijk dit is. En ek wil sommer vir julle allemaal dankie sê, want die feit dat jy nou op jou boude sit voor een skermpie, beteken jy is bezig om naaste liefde en diens en nederigheid uit te leef. En dis ook om ek voel, selfs al was jy net een persoon, wie is die eerste persoon wat ingeskakel het, Thomas en Aloet, al was het net een van julle hier, dan sou ek vir 4 ure in my hart uit gechat het, want dis vir my een groot bemoediging. Baie keer is het, voel het vir my, dis net ek en die Here, of ek is die enigste sukker. En dan is ek net nog een gelowige gesien wat saam met my stap. Dan is het vir my een groot bemoediging. So ek wil sommer net sê baie, baie dankie daarvoor vir elkeen van julle wat deel is vandag. En dies wat na die tyd gaan kyk, julle doen net so great. Maar dit is een bemoediging, dit spoor my ook weer aan tot goeie werke, om te weet, ons is saam in die ding. So ek, as ons na die skrif kyk, kan God vir ons een bevestigende woord gee, wat sê, great, mooi, hou so aan, you getting it, of al kan een ontwrigtende woord wees, wat sê, hey, jy het hierdie bykie vergeet, maar een ontwrigtende woord, wat sê, jy het hierdie vergeet, is altyd ook uitnodigend. As God ons ontwrig, is dit om ons te ontwrig daar waar ons is, en ons dan nader aan God self te trek. So, hier kom die 10 minuut breek, doen wat jy moet doen, maar hy ergens een klein 1 minuut gesels met Jesus, en vraag vir God, wat van hierdie dinge staan vir jou uit, en as jy terug is by die skerm, sal ek het baie waardeer as jy vir my kan, of vir ons kan intik in die kommentare, wat in die breek het die Heilige Gees op jou hart gelê. Moet nie bang wees daarvoor nie, ons moet leer om God talk te doen, en het is gaan nie reg en verkeerd nie, maar om te kan sê, ek voel die Here het my hier aan herinner. So hier kom die breek, sien julle oor 10 minute.
hy wakker word, vat hy net as hy wakker word, die goedjies as hy loekie het weg. Je kop is niet in die. Nee man. Daar is hy. Die breek is klaar, is lekker lang breek, 10 minute. Ek hoop het was vir julle genoegsaam. Ek het nog een kopie koffie. Welkom terug, ek hoop allemaal is terug. Ek sien daar het net, daar was nie baie kommentare in die breek oor wat God jou aan herinner het nie. Maar ek gaan nie een natsie wees nie, ek gaan vryheid en gee en aangaan. Ek sit net sommer gou Thomas en daarvoor dat ons aangaan met die inhoud. Dalk het is iemand weer 'n minuut laat na die breek so. Ek gee sommer net tyd om Thomas se kommentaar daar te lees vir elkeen van julle. Ons moet net nou leer kerk doen, he, en vooral online is een nieuwe gewoonte vir ons, omdat ons nie in dieselfde vertrek sit nie, so julle weet, as ons in een rechte vertrek is, met ons rechte lywe, en iemand kom in die vertrek in, dan staan mens gewoonlik op, en jy groet iemand wat in jou huis of in jou vertrek inkom. Nou is dit interessant, want ek ken fantastiese christene, wat gewoonlik baie goeie maniere het, maar online groet ons nie. So, maar dit is deel, denk ek, van ons getuienis wat kan groei. So, en ek praat nie net van goeie maniere online wat ons moet aanleer nie, maar selfs moet om te dink, hoe kan ek liefde uitleef, hoe kan ek voete was online? So as ek bijvoorbeeld in een Zoom-vergadering is,
het ek aan die begin partymal sommer my kamera afgesit, want ek is nie lus nie, en ek het nie eens hare en make-up nie. En op 'n stadium het die Here vir my gesê, hoor iets Skalk, dit is nie jou naaste liefde, om jou kamera af te sit in 'n vergadering of in 'n ding nie, want ek praat nou van Zoom natuurlik. Maar dis nie hoe jy jouself die beste gee nie. En ek noem het sommer, want iets prakties soos hoe om in die technologie my christenskap uit te leef, die my naaste liefde uit te leef. Denk ek is een leerskool ook vir ons, as ons hierna na die geringste stoepel uitreik. So charity starts at home, en dit is, hoe hanteer ons mekaar, selfs in een groepie soos die. En ja, so ek wil maar net sê, dankie vir die wat die discipline het om so deel te neem. Dit is vir my lekker. Ek gaan begin, ek wil net gaga weer een of twee kommentare nog hier insit. Want dis nou maar hoe ons met mekaar praat vandag. Ingee, toegee, opgee, dit klink vir my huwelik. Dankie, Jack. Dankie dat jy deel. Wat staan hier so? Aan, hallo allemaal. Thanks, Doc. Anneliese, ek verstaan nie lekker nie. Wie is nou die Doc? In geval. Ok, ek gaan die kommentare afval en dan gaat ons weer wegspring julle. Vir ons om nie ons tyd te gemors het met die eerste sessie, en ek het 50 minute belê om na God te luister direct met Godse woord. Vir ons om dit nie net tyd mors en 'n inleiding te maak nie, moet ons nou, soos wat ons oor die ander goed praat, ek het nou selfs die kommentare gelink met voete was, nee, so julle vang wat ek doen is, ek probeer heeltyd ons hedendaagse kontekstuele dinge link met ons verhouding met God en met Godse woord en ons discipelskap, al hierdie teologiese goeder, so dis, julle moet my help dat ons nou heeltyd deur geanker bly. Ons gaan nou twee goed doen in hierdie sessie, ons gaan praat oor Fontainebleau Gemeenskapskerkse evangelisasie. En dis maar net 'n voorbeeld, so as jy van 'n ander kerk af nou in is of later kyk, ek weet daar is ander gemeentes wat ook hier nou gaan deelneem aan hierdie opleiding, leer maar net by Fontainebleau. Die ander deel, goed en sleg, en die ander deel gaan ons begin kyk na beter einders. In dieselfde story, as jy jou eie charity of non-profit het, fantasties, hier is ons twee case studies vandag, en die doel is om die beginsels daar achter uit te haal. Dit gaan nie oor die organisasie as sulks nie, ons lê maar net die twee organisaties oop, as iets by wie ons prakties ons lesse kan leer. Ek sien Johan Brits het nog 'n refleksie geskryf, nou ek wil dit net eer, en ek gaan myself weer onderbreek, deur dit net gauw hier op die skerm te sit, baie dankie Johan. Dankie Johan, ek bly jy sê dit. Baie keer, en ek confess, baie keer denk ek, ach, ek verstaan die Bybel, let's get on with it. En dit gaan mens altyd in 'n doodloopstraat kry. Right, julle sien hierso, ek het seker 3D brille daar op die skerm. In die akademie is dit altyd gevaarlik, as baie Engelse woorde wat dieselfde beteken, hulle praat van dualisms, binaries, dichotomies, alle polarization, klomp gevaarlike goed, want die mense natuur, om iets kompleks te verduidelik, wil ons dit altyd eers oopsny, soos 'n paddaikie, dissekteer. So ons wil iets oopbreek, sê maar in twee, om dit beter te verstaan. Maar om dit oop te breek is ook baie gevaarlik, want ons kan die essence, die kern van 'n ding, verloor, deur dit te skei van mekaar. Nou, dis hoekom ek van hierdie beeld van 'n 3D brilletjie hou, want ons maak 'n blou lens en 'n rooi lens, om mooi te verstaan, as jy daai bril opsit, dan kan jy 3D sien. So sê nou, ek sit my hande hier, dan lyk het dus gelyk aan my gesig, maar as jy daai bril opsit, dan kan het so gaan. Daar is nou 'n hand daar na by jou, en Skalk se gesig hier agter,
sien jy daar sit nou 3D skermpie en jy het nie eens die brille op nie. Maar om FGK se evangelisasie te bespreek, is al omtrent 4 goed wat ek gedink het ons die mekaar maak, en ek hoor heeltyd gemeentelede raak die mekaar, en daarom maak ek vir julle hierdie brilletjies, om 2 goed te skei, sodat ons in 3D die volle waarheid kan sien. Nou die eerste ding op 'n baie praktiese noot is, as ons van ons gemeente se beweeg, of evangelisasie, of uitreik, of wat ook al praat, dan is daar die goed wat die gemeente doen as organisasie, en dan is daar die goed wat die gemeentelede doen. Die eerste in die gemeente as organisasie is die sentrale goed wat ons doen, en daardoor probeer ons 'n model skep. Ons skep 'n model van, en ons het 'n plan, wat is ons gemeente se evangelisasie of beweegplan. Dis veral belangrik as ons dink hoe ons ons fondse op 'n verantwoordelike en 'n volhoubare manier aanwend. Ons kies sekere goed met bepaalde strategiese doelwitte. Die strategie doen ons omdat dit sin maak na buite. Dis nie net sommer doen wat jy wil nie, maar dis ook hoe maak dit sin na binne toe. So ons het ons budget, ons het die tyd van ons gemeenteraad, ons het die tyd van ons leraars. Ons sit ons hulpbronne in 'n bepaalde gefokuste area om na buite te leef en 'n verskil te maak. Dit is die sentrale plek waar die gemeente iets modelleer. Hoekom modelleer ons dit? Dit is, en dit, julle gaan nog so moeg vir my raak van disipelskap, maar ons moet mekaar leer om Jesus na te aap. Ons moet mekaar leer wat, hoe doen ons goeie werke op 'n goeie manier. Nou, vooral vir my wat by die gemeente aangestel is, vir gemeenskapswerk en na buite toe leef, is dit my groot fokus is om die beste model daar te hê, waarby ons mense kan inprop en deelneem, en as hy vol is, en hy is versadig, daai sponsie kan nie meer water vat nie, die model kook, dan kan die sukses begin, en die sukses vir my van, wanneer doen ons gemeente goeie goeders, is as die gemeentelede begin om meer te doen, as dit wat die kerk sê. So ons gaan nou praat oor 10 stappe, dis nie geheim nie. As die gemeente sê, hier is die 10 stappe en hier is ons voorbeeld van elkeen, hier is ons 10 projekte. Ek gaan lekker slaap as ek weet, ons het 100 lidmate, wat daaruit geleer het en iets soortgelyk gedecentraliseer. Daar waar hulle werk, daar waar hulle aftree, daar waar hulle male bly, waar ook al, dis waar ons gemeentelede die evangelie gaan uitleef. Buite die klein kringetjie van die kerkse projekte. En ek verduidelik dit so, want ons moet heeltyd dink aan die gemeente op hierdie 2 vlakke. Dis die organisasie met die begroting en die afkondigings op 'n Sondag ensovoorts. En dan is daar die gemeentelede wat direk elkeen 'n priester is en die goed moet uitleef. Nou, want dit is onmoontlik, sê maar op 'n Sondagoggend erediens, om elke gemeentelid se beweegding af te kondig. Gaan ons nie erediens hê nie, ons kan letterlik vir 50 minute staan en afkondigings maak van wie doen wat, wie maak hoe verskil. So dis die leierskapse rol om spesifieke goed op te fokus met tye. Ons kondig nie eens alles van die gemeente af nie, want ons het sekere goed met 'n sekere doel wat inpas by die vloei van waarmee is die Here tans met ons besig. Ons kan 'n groot impak maak. Jesus sê ons sal nog meer doen as wat hy gedoen het. En deel daarvan is, omdat die Gees in ons elkeen is, doen ons meer. En so as 'n gemeentelid sê ek, of sê ons, if you've got the vision, you've got the job. Jy moet nie met al jou idees na die leierskap of die GR toe gaan en sê, hey, hoekom doen ons gemeente nie die pink goed van borskanker nie? Hoekom doen ons gemeente nie hierdie kerspakkies nie? Hoekom doen ons gemeente nie dit en dan moet die wie ook al dit doen nie? As die Heilige Gees iets op jou hart druk, vat jou maaikies, jou familie, jou werkskollega's of ander gemeentelede, hoever, wees getrou en leef het uit. So daar is hierdie fantastiese, wil amper sê dit soos handgranate van liefde wat explode, wat die gemeentelede wyd uitvat en doen. Maar die gemeente het 'n taak volgens Efesiërs 4 om mekaar toe te rus in die bediening. En dis hoekom ons fokus op bepaalde projekte. So, heeltyd hierdie brilletjie van
As ek sê, wie is ons as 'n gemeente? Dan is die organisasie en is die lidmate wat wyd gaan. Net hier so klik. Die ander dubbel brilletjie wat ons heeltyd moet onthou, as 'n kerk is ons baie anderster en ek sal nou, dit word gereflekteer in beter einders, omdat ons dalk as pelgrimstene is. As 'n kerk is ons baie anders as 'n charity. Want as ons dink, wie help ons? In die eerste plek help ons onsself. En ek praat nie van selfhelp in daai sin nie. Ons help onsself deurdat ons eie disippelskap, ons eie heiligmaking. Daai wat sê Matteus 28, gaan maak disippels en leer hulle om te onderhou. Dit is nie iets vir Mosambiek nie. Ons moet mekaar leer om te onderhou wat Jesus ons beveel het. So die disippelmaking is konstant. So as julle my vra, hoekom by FGK het ons verskalk aangestel of hoekom doen ons hierdie beweeg na buitegoed toe? My groot job is nog steeds eerstens om disippels te maak van ons gemeentelede. Dis my passie. Is nie net die ander kant nie. Is wat gebeur met ons innerlik? Is ons besig om elke dag innerlik vernuwe te word? Dis my passie as iemand wat spesialiseer in beweeg en uitreik en op opheffingswerk. Is wat doen dit aan ons? En selfs om dinge reg te maak, dis nie ek fiks die probleme daar buite nie. Ek fiks die probleme hier binne en dit is hoekom ek eers die balk uit my eie oog haal. Dis wanneer het 'n gemeente gesonde getuienisaksie of gesonde evangelisasie, is as hulle mekaar help om God se koninkryk in hulle self, in hulle eie budget, in hulle eie vrug van die gees tot volheid te bring. Dis die goed wat ons moet excite. En dan, in ons bly in Suid-Afrika, Ubuntu leer ons, ek kan net volle mens wees as jy volle mens is. So, soos wat ek iemand anders help, om menswaardig te wees, om vol en heel te wees, om God se heil, God se redding te ervaar, so ervaar ek my eie redding. Soos ek iemand anders help om hulle honger en hulle dors te les, so les ek daai hinkering, dors en honger wat in ons elkeen se harte is. Hierdie kringe van behoort besin beweeg, dit gaan saam en die eerste brilletjie van evangelisasie is ek wat myself evangeliseer, die goeie nuus, die koninkryk, die liefde laat uitborrel uit myself uit. En dan die tweede lens is hierdie lens wat kyk na ander mense en hulle help en daar buite 'n verskil maak. Dis om ander te dien, om ander lief te hê, na ander te evangeliseer, die nuus uit te dra, uit te leef. En ek het daar geskryf, evangelisasie gaan nie oor praat of doen nie. Ek het baie al daai gequote van preach the gospel at all times and if necessary use words. Dis eintlik ek hou baie daarvan, maar dis nie voluit nie, want dit is al twee. En ek hou daarvan om te praat van evangelisasie, die verbale, die artikulasie deel daarvan, as gesels. Want as ons gesels, dan gesels ons oor dinge wat ons doen, oor dinge wat ons saam doen. As ons gesels is 'n groot element. Iemand wat lekker gesels, doen wat? Ons luister. Evangelisasie as gesels beteken evangelisasie as saam doen, saam gesels, saam luister en dit impliseer vriendskap. Hoekom maak ons vriende? Evangelisasie. Hoekom speel ek sokker met iemand in die township? Die sokker gee vir my 'n verskoning om 'n vriend te maak, om 'n selfoonnommer uit te ruil, om te begin WhatsApp vir mekaar. En binne daai konteks van vriendskap, begin ek luister, ons begin dinge doen, ons leer mekaar ken, en so kan ons die goeie nuus al hoe meer laat gestalte kry, tot by uiteindelike redding vir hulle en vir ons. Ons help onsself en ons help ander mense en ons moet heeltyd, want partymal hoor jy ons praat van die een of die ander, maar dit help om te weet, ons het altyd daai brilletjies. 'N ander een by ons gemeente wat mense bietjie de mekaar maak, is ons het twee organisasies wat baie aktief is en waarby ek persoonlik betrokke is.
Die een is Fontainebleau Gemeenskapskerk en die ander is Beter Einders. Die een is een kerk, een NG kerk, die ander is een non-profit company. Jy kan het baie complex maken, maar het is eindelijk verschrikkelijk eenvoudig. As Fontainebleau Gemeenskapskerk of jouw kerk of wie ook al weet wat is hulle roeping, en Beter Einders weet wat is hulle roeping, dan is het fantastisch dat Venn-diagram, as die roepings oorvleel, is daar niks wat weggevat wordt uit een van die twee organisaties nie. Die grys stukkie daar, die gemeenskaplike missie, het is nie een hap wat uitgevat wordt uit Fontainebleau uit, dat Fontainebleau minder is, Beter Einders was nou in die nuus, Skalk het op TV gesê, Beter Einders, dat is een hap wat uit Fontainebleau gevat is nie. Of as ons vandag sê, ons praat oor kerkdinge, dan is het nie een hap wat uit Beter Einders gevat word nie. Dit is een dubbele impact, die grys gedeelte, want ons kry synergie deur saam te werk. So dis die eerste ding is, ons het die gemeente werk, en ons het Beter Einders goed, en ons probeer heel tyd saam werk, so dat ons missie oorvleel. En as die missie oorvleel, dan is dit iets om te celebreit, want wat is die gemeenskaplike missie? Ons weet nou al, dit is om Godse heil, Godse koninkryk, Godse totale redding en liefde op aarde sigbaar te maak. So, die video van wat julle nou gekyk het, sê, Beter Einders, bla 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 bla. Dit lyk soos 'n Beter Einder video, maar as ek hom aan die einde wys, gaan jy weer, dis 'n kerk video, dis 'n Christen video, dis 'n Jesus video, dis 'n liefde video, dis 'n video wat soos 'n UFO, 'n lig wys, en iets wys van wat gebeur as Godse koninkryk deurbreek. Twee organisaties wat soos op 5 juni dieselfde ding kan doen, en dan maak het nie saak, en gaan het twee keer, nee, stadig sê, dit maak nie saak oor die organisatie nie, dit maak saak oor die gedeelde missie. Weet ons wat ons wil hê? Baie keer as mense stry oor, ja, hoekom die charity, hoekom nie ene solidariteit of Afriforum nie, as mense oor sulke aardsig nonsens praat, dan weet jy, hulle is nie passievol oor die visie nie. Want al wat ons wil weet is, word God vereer, breek die koninkryk aan, ervaar mense 'n bonatuurlike liefde. Iets op my rekenaar wat ek het gevoel wegneem. Julle moet my nou eers 'n sekond gee. Julle moet my nie 'n sekond te gee nie. Ek wil net iets technisch sê wat verskriklik belangrik is vir ons gemeentelede. Omdat Beter Einders 'n NPC is, 'n non-profit company met 18A status by SARS, het Beter Einders baie reëls en regulasies en word Beter Einders deur 'n raad, 'n onafhanklike raad bestuur. Ek is op die oomblik die voorsitter van die raad en Beter Einders het 'n mandaat en die geld moet daar volgens aangewend word om aan die wetlike vereistes te voldoen. So Beter Einders is nie 'n subafdeling van Fontainebleau nie. Beter Einders is in sy eie reg 'n nie-winsgewende organisasie wat bestaan vir 'n sekere doelwitte. En alles wat Beter Einders doen, soos in daai kronietjie, het nie te maak met Fontainebleau nie. Daar is Beter Einders dinge in Pretoria, PE, Kaapstad, die evangelie sprei wyd. Fontainebleau ondersteun met konkrete goed, mense, geld, tyd, ondersteun ons hierdie missie van Beter Einders, omdat ons onderskei, dit is 'n gedeelde missie. So Fontainebleau as kerk, as Christene, ondersteun ons hierdie organisasie. Dit is 'n baie ander verwoording as om te sê, ons outsource ons objectives aan hulle, en hulle word 'n service provider vir ons as kerk. Daai besigheidstaal sneek in ons verstande in en dan dink mense so. So ons gaan hulle betaal om 'n diens te lewer. Ons betaal hulle R1000 en hulle moet 'n uitreik in Mamelodi reël vir ons. Dis nie die voete was wat 'n gemeente van Christus doen nie.
As 'n gemeente en 'n kerk dien ons die gedeelde missie. En Thomas, ek love het dat julle gemeente so baie betrokke is by Beter Einders as diensknegte. Julle sien, wat doen God tans deur Beter Einders? Wat se geleenthede kom oop vir die koninkryk? En dan spring julle in en as 'n gemeente dien julle. Maar sonder mag, sonder vashou, sonder beheer. En dis vir my baie groot getuienis en ek is dankbaar dat jy as dominee vandag met ons deel is. En dit is natuurlijk dan ook die postuur wat Fontainebleau moet hê, is ons dien en ondersteun hierdie organisasie. Die organisasie op sy eie beurt weer, dink heeltyd, hoe dien hy, of sy, ek weet nie wat noem hy so organisasie nie, hulle eie missie en mandaat. So, Beter Einders is nie 'n outsource van FGK nie, dit behoort nie aan FGK nie, in eie reg bestaan al twee, maar ons wil heeltyd sien, hoe kan ons oorvleel. Ek gaan net nog een praktiese ding sê, want mense is 'n koppe hak vas. Ek kry my salaris by Fontainebleau Gemeenskapskerk. So as jy nou wonder, skalk het e-posse gedoen, op 'n maandagmiddag 12 uur, vir Beter Einders. Werk jy nou vir Beter Einders, of werk jy nou vir die kerk? Dit is die verkeerde vraag om te vra. Ek werk natuurlijk vir die kerk, maar my kerkwerk is die totale kringiekie, en as Beter Einders oorvleel in die missie, dan is ons besig met synergie, dan maak het nie saak nie. Selle met Thomas, as jy jou tyd gee en saam met Beter Einders werk, saam met ons werk, dan beteken dit nie jy werk vir hulle nie. Maar die passie en die onderskeiding wat ons heeltyd moet hê, is ons gedeelde missie van Godse Koninkryk, wat in ons dorp en land moet uitleef. Hier is waar ek gister so bykie te excited was, so ek gaan dit nou kort en krachtig hou, en as daar opvolg is, kan ons dit in die Q&A bespreek. Prilliekie. En ons het twee dierkies waarna ons nou gaan kyk, een olifant en een renoster. Dit is nou met my snaakse prentjies om 'n moeilike konsep oor te dra. As ons dink oor ons, Thomas het nou in die kommentare, was dit Micha 6 wat jy gedeel het? Of jy dit, ek denk hy het getik, so ek sal dit daar kan oproep. Hierso is hy. Die Heer het aan jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Liefde en trou sal bewys, bedagsaam sal lewe voor jou God, dat jy reg sal laat geskied. Dis waar ek wil vashak. Ons bly in 'n bepaalde land, in 'n bepaalde stad, en as ons passievol is vir God se koninkryk, dan wil ons hê reg moet geskied. Nou praat ons baie lekker altyd oor mense help en allerhande mooikie dinge doen, maar daar is gewoonlik 'n olifant in die vertrek waaroor ons nie wil praat nie. Die NG Kerk het nog nie herenig na 1994 nie. Daar is nog 'n brein en 'n wit kerk. So op 'n korporatiewe vlak is daar nog daai apartheid. In ons gemeente sê ons enige iemand is welkom, en ek dink ons gemeente het een lidmaat plus een paar kinders, wat nie lyk soos ek lyk nie. Maar hoofsaaklik is die NG Kerk nog spierwit en Afrikaans. En as ons kyk na die hoe ons land lyk, die geregtigheid in ons land, dan sal ons sien dat ons land is nog verskriklik siek. Hoekom? Oor die slegte dinge wat ons aangevang het. Nou, dis die konteks waar binnen ons onsself vind. Is in een abnormale land, met baie unieke probleme, wat weens sekere redes bestaan. Nou wil ons 'n verskil maak en geregtigheid uitleef ensovoorts, maar ons hou nie daarvan om oor die olifant in die vertrek te praat nie. En die olifant in die vertrek gaan ek nou maar net kortliks vir julle sê, ek het honderde boeke, honderde ure, duisende gesprekke, hier is 'n lang story, maar ek som het op. Jy moet self onderskei, dink jy dis net skalk wat het sê, of dink jy hierdie is iets van Godse gees en Godse koninkryk wat waarheid bring. Maar hierdie is ten minste die roeping vir Beter Einders en vir FGK.
Die olifant in die vertrek is in die eerste plek, jammer die woord is erg, maar ons moet hom maar op die ken vat, is racisme en die scheiding van Godse kinders op grond van ras en cultuur en die ongelijkheid en die swaar kry op grond van ras en cultuur in ons land. Die kerk wil nie daar praat nie, hulle sê, dis politiek. Hulle sê om oor Samaritane te praat is politiek. Om oor Samaria te praat is politiek. Ons integriteit as kerk is op die spel. Ons relevantie in ons land is op die spel. En as 'n Christen wat leer om elke dag my kruis op te neem, moet ek ook sê, hoe kan ek my voorregte, my gemakzone, ook op die kruis sit? En sê, dis wat fout is, dis hoe ons deel was, dis hoe ons het gaan regmaak. En hierdie goed, niemand worry of het jy laat sleg voel of nie. Ons praat oor hierdie goed, sodat ons genesing en vergifnis kan kry, en sodat ons vorentoe kan gaan. Dat ons hierdie heil, hierdie verlossing vir allemaal kan uitleef. Iemand vra vir my of het in die gemeentese luisterproces in die antwoord het iemand geskryf, ach, come on, you're preaching to the choir, kan ons nie net aangaan met hierdie goed nie, ons allemaal is nie meer raciste nie, ons allemaal is mal oor swart mense, ons gemeente is nie so nie, so kan ons nie net aangaan nie, apartheid is al in 1994 verby. Nou het ek een eenvoudige vraag om te vraag of dit die waarheid is wat ons sê. Want hulle sê nou skalk moet nie politiek in die kerk inbring deur hierdie te praat nie, maar wat ek vandag sê is, die politiek is reeds in die kerk. Die kerk het apartheid regverdig en ons het ons land opgestel op 'n manier wat nog nie verander het nie. As jy dink, daar is nie meer iets soos ras nie, as jy dink, ons moet net kleurblind wees, dan wil ek een eenvoudige vraag vra, hoeveel van Fontainebleau Gemeenskapskerk se lidmate is swart en het hulle wit bediendes? Ons sê, ons kleur is nie meer issue nie, apartheid is verby. Hoeveel van ons kerk se gemeentelede is swart en hoeveel van hierdie swart gemeentelede het wit bediendes? Ons allemaal ken die antwoord, en dit is dieselfde antwoord in al die NG kerke, of hervormde kerke, of gereformeerde kerke. Hoekom verdien wit mense vandag nog in Suid-Afrika 4 keer meer opgemiddeld as swart mense? Ten spyte van BE en alles. Dit is of omdat daar ongeregtigheid was, wat reggestel moet word, of het is omdat swart mense net nie so oulik en slim en kruit soos ons is nie. Die laaste optie is wat ons noem racisme en die vorige optie is wat ons noem die gevolge van 'n racistiese systeem. As ek die woord ras gebruik en dit maak jy ongemaklik, Jesus soek baie ongemaklikheid by ons, maar ons moet ter wille van integriteit van die kerk deur hierdie goeters kom. Daar is 'n uitnodiging wat vir ons wag. Mense vra my, hoeveel moet ons nog jammer sê oor apartheid? Hoeveel keer het jy al jammer gesê oor apartheid? En deesdae vra ek nie, hoeveel keer sê jammer vir apartheid nie, of selfs hoe leef jy dit nie, maar ek vra jammer vir wie? Het jy al, en dis 'n direkte vraag aan jou as persoon, het jy al vir God gesê, jammer oor apartheid? Jammer oor ons racisme, want dit is Godse droom wat ons opgemors het. Ons het Godse kinders een kant toe geskuif. Dis Godse kinders wat vandag nog vastgevang is in die townships. As Jesus sê, ek was gevangene en julle het my besoek. Mense is gevangenes, vastgevang in armoede. Hoekom gaan my kind anders uitdraai as hy kindertjies in die townships? Ons het een groot uitnodiging na geregtigheid toe en dit is die Christene wat moet braaf wees om ons lewe neer te lê en sag te wees en oop te wees sodat hier genesing in ons land kan kom. Dis die olifant in die vertrek. Wat maak hy klein gehoor in ons stukkie daar?
hoe meer ons ongemakkelijk voel, want die olifant laat ons denk, ons is die slechte mens in die verhaal. En een Afrikaner hou nie daarvan om soos 'n slechte mens te voel nie. En nou, die ongemak, plaats van dat jy net repent, jammer sê, genesing kry en deel is van die oplossing, wil ons daai gevoel wegstoot. En dan begin ons met noodverligting en barmhartigheid. Die NG Kerk is briljant met barmhartigheid. Dis vir my daai renostertjie is, noodverligting en barmhartigheid, dis om goed uit te gee, handouts, sopkombuise, toebroodjies, komberse uitdeel, daai goed is baie populair. Ek gaan dit net eenmaal sê, ek het dit gister 10 keer gesê, maar ek gaan dit net eenmaal sê, laat julle my glo. Noodverligting en om iemand te help wat in die moeilikheid is, is fantasties en het is reg en het is goed. Ek doen dit self meer as meeste mense, dink ek. Ek help mense in nood. Kos, klere, whatever, data, ek help mense in nood. Noodverligting is goed. Maar as noodverligting die enigste ding is wat jy doen vir geregtigheid, dan is jy bezig om jou renosterkie in 'n goue kalf te verander. En daai is die prentjie van 'n actual goue renosterkie wat by Mapungubwe gekry is. En noodverligting en barmhartigheid het in die NG Kerk 'n goue renosterkie, 'n goue kalfie geword. Want ons wil nie doenig wees met die olifant nie, want dit tas ons mag en ons baaskap aan. En nou polish ons renosterkie en elke maand het ons 'n nuwe renosterkie projek. En ons voel great, want kyk, ons gee so baie, ons deel so baie uit. Maar as jy lief is vir jou naaste, dan sal jy seker maak, jou naaste het nie vir altyd jou sop en komberse en goetertjies nodig wat jy uitdeel nie. Ons moet uitfigure, hoe kan ons hierdie hele ding verander, hierdie magsdynamika, hierdie ongelykheid, sodat daar nie noodverligting hoef te wees nie. En as Christene moet ons al twee hierdie lense aan hê in ons bril. Ek los hom daar vir nou. Wie my meiskry. Hier is 'n paar goedjies wat ek noem die slim wees cheat sheet. Ek gaan net dit kortlik sê, ons kan dit in die Q&A behartig of later as Bybelstudie of wat ook al. David Bosch is die top theoloog of missioloog seker in die wêreld. En sy definisie van evangelisasie, en luister nou mooi, sy definisie van evangelisasie is om iemand 'n billike kans te gee tot 'n totale heroriëntasie van hul lewe. Nou terug by die renosterkie en die olifant. Die mense wat in daai die 40%, die bottom 40 van ons land. Hoe gee ons hulle 'n billike kans tot volle heil, tot 'n volle heroriëntasie? Ek het dit in Mosambiek, ek weet nie wie van julle weet nie, maar ek het vir 7 jaar in Mosambiek geleef. En die eerste ding wat ek moes leer is, die goeie nuus kon nie uit my mond kom nie, oor hoe ek lyk. Ek kon nie geken word as skalk, terwyl ek eerstens net Umlungu is nie. Ek moes my wese, my mag, die geskiedenis wat aan my kleef, ek moes al daai goed eers neerlê en breek en ontleed en nederig wees en humble pie eet en op my dinge sit en rondkruip en my naam gat maak. Ek moes myself oopbreek soos 'n kleipot voordat die goeie nuus kon uitkom en iemand 'n billike kans kon hê om net eers te hoor wat ek sê. Veral as ryk wit mense wie ons gemeente is, kan ons nie die goeie nuus uitkry en iemand 'n billike kans gee sonder om 'n postuur van absolute nederigheid te openbaar nie. Ek pak hom daar. Die tweede ding wat daarby aansluit is kenosis, Filippense 2:7, God het sy goddelikheid neergelê. Die kruis as 'n brug, as jy die kruis so vat en jy laat hom so kant toe gaan, kan jy daar oorloop. Die neerlê van ons eie baaskap is die ding wat ons mee daai bruggie kan bou. Jesus het daai bruggie gebou deur die kruis
En is dieselfde karakter wat ons moet hê. Ek pa kom weer daar vir terwille van tyd. ABCD staan vir Asset-Based Community Development en ek gee dit as 'n lekker voorbeeld, want dis hoekom jy dalk sal verstaan hoekom ons gemeente sekere goed doen en nie net wel ander moet sekere goed nie. In 2 Konings 4 vers 2 lees ons daar so iets interessant van die profeet Elisa. Daar is 'n weduwee wat arm is, 'n behoeftige, en sy roep die profeet Elisa. Wat doen Elisa om 'n wonderwerk te maak en haar te help om uit te reik? Elisa gebruik 'n sin wat ek wil julle moet nooit vergeet nie. Elisa sê, wat het jy in jou huis? Duisende jare terug het die Here al beter geweet as wat ontwikkelingsstudies nou eens ontdek. Asset-based development sê, jy begin nie by iemand se nood nie, jy begin met dit wat hulle het. Elisa het gesê, wat het jy in jou huis? Klein bietjie olie, daar is die wonderwerk, daar word haar lewe verander. En dit is hoekom ek teen renostertjies is, wat net heeltyd noodverligting doen en goed uitdeel, want dit eer nie iemand diep vir dit wat God reeds in hulle harte, in hulle lewe, in hulle omstandighede vir hulle gegee het nie. Ons moet eers nieuwsgierig wees, wat doen God reeds met daai mense? Waarvoor is hulle lief? Wat wil hulle doen? En dan skakel ons daarby in. Ons begin nie by, ek het 100 komberse, daarom doen ek 'n bediening wat 100 komberse uitdeel nie. Ek moet nieuwsgierig wees oor die persoon wie ek wil help en vra, wat het jy in jou huis, wat het jy in jou lewe, wat het jy in jou hart? So we build on assets. We don't react to need. Dis 'n 3 ure praatjie op sy eie, so ek pa kom weer. Die laaste woorde wat ek daar het, Amartya Sen, die Nobelprys vir ontwikkeling, vir development, hy is baie slim natuurlik, hy het sy Nobelprys vir ekonomie gekry, maar hy het gesê, development is the freedom to choose the life that you might have reason to value. Die top ontwikkeling wat jy kan doen, die top manier hoe jy 'n arm persoon kan help, is om hulle groter kapasiteit te gee om keuses uit te oefen. Dit is 'n mondvol. 'N Arm mens het nie die vernuf of die selfvertroue om keuses uit te oefen nie. Hulle is nie gewoond aan 'n vangnet, aan hulp, om goed nuwe goed te kies nie, so hulle is trapped in hulle eie slegte keuses. As jy wil uitreik na ander mense toe, as jy jou naaste liefde wil uitleef, dan vra jy, hoe kan ek iemand help om in die toekoms beter keuses uit te oefen? Baie groter verantwoordelikheid. En baie keer deur net vir iemand iets uit te deel, perpetuate jy hulle poverty. Jy maak hulle vermoë van keuses kleiner, want die gevoel wat hulle het, is een van 'n bedelaar. Dis nie 'n dignifying interaksie nie. Want dis net die selfvertroue, die vertroue wat jy kry, kry jy net deur meer die Engelse confidence, wil ek sê, het iemand nodig om te kan besef, hulle is ook 'n agent wat kan keuses uitleef. En so dis om net so vinnige cheat sheet. Ok, ek pause, en ek wil gou, dis alles nou net goed wat ons leer in Fontainebleau Gemeenskapskerk, en ek hou die tyd dop, en ek is so 'n bietjie agter. Maar ek wil mooi goed verduidelik van hierdie beginsels van die gemeente, omdat baie van dit is ook toepaslik op Beter Einders, en ek het gelukkig klaar 'n bietjie goed van Beter Einders gesê. Ek gaan kort wees, so 6 minute, dalk 10. Ek kan 10 minute vat. Beter Einders is 'n organisasie se naam, en die slogan is Wees Een. Daar is nie 'n groot teologie, het ek reeds vir julle verduidelik, wat beteken heil en redding. Dit is 'n een woord, 'n heel woord. God se hele skepping en mense wat saamkom, is God se groot plan vir die land. So as jy gedink het Beter Einders klink baie sekulêr, dan is jy nie 'n goeie teoloog nie. Want 'n goeie teoloog wat weet, God wil alles genees, alles heel maak, in sy land, mens en natuur ingesluit. As 'n Christen lees,
wees een. Die slogankie daar sê be one. Beter anders met krulhakkie spelle een. Be one, wees een, sal dadelijk weet, hierdie is die grote plan van Christus, is om alles te verenig op aarde, in een gezonde eenheid, waar God sy hele skepsel, skepping, een is onder die heerskappij van God, die skepper. Kolossense 1 verduidelik mooi hoe alles gaan saamkom onder Christus. Of jy nou wil of nie, elke knie sal buig. So die belange van die stad, die belange van die land, is om saam te kom in die eenheid. So vir een theoloog wat beter eindig so uitkyk en sien, wees een, be one, is dadelijk geïnteresseerd. Ons het een swart naam, Skoko Sangimpela, wat hier so staan, julle ken het al, dis die aanbrandsel, dit het maar dieselfde sentiment as een bitter einder of een beter einder, wat sê, ons gaan nie weghardloop nie, ons bly al raak dinge warm. Dit is al wat ek daar gaan sê. Beter einder sy slogan is, ons kla nie, ons doen goed, ons werk saam. As jy een nieuwsgierige mens was, sal jy gedink het, dit is een vreemde spul waardes, want dit sê nie eindelijk hoe fix jy die land nie, dit sê net ons kla nie, ons doen goed, ons werk saam. So ek het daar die vraag fix, wie fix ons by beter einders? En dit is een trick vraag, want ons het twee antwoorde, wie het twee brille wat saam 3D kyk, ons help ander en ons help onsself. So beter einders sê nie, ons bestaan om iemand anders reg te maak nie, ons bestaan in die eerste plek om onsself te fix. En door myself te fix, so fix ek die land. Door self een disciple te wees, wat door my eie vlees breek, so kan ek disciples maak na buiten toe. Julle sal die woord gehoor het iets tussen windgat en pathetisch. Ons het sulke hempies wat letterlik sê windgat pathetisch en tussenin is baie beter einders. Spesifiek vir Afrikaners, party mense, as ek my swart vriende praat, en ek het al baie hierdie gesprek gehad, wat is hulle groot probleem met ons? As ek hulle vraag, wat soek julle nie, dan sal hulle net sê, oor die algemeen is Afrikaners en wit mense verskriklik arrogant. So beter is einders wil aan die een kant hê, jy moet nie arrogant wees nie. Jy moet nederig word, jy moet die minste wees leer, wie ons? Nie politiek nie, wie leer ons om die minste te wees? So aan die ene kant wil beter einders hê jy moet die minste wees. Maar aan die ander kant sit ons met baie mense in ons land, baie Afrikaners in ons land, wat so, verskoon die krastal, maar so Jannie Jammergat is, en hulle self heeltyd so jammer kry, dat hulle sit net heeltyd op die bank en kla. Arme ek, ons BEE is teen my, die quotas en die springbokke is teen my. Dis nie asof ons vir die bokke sal speel nie, maar die quotas pla ons baie, en al wen hulle die wêreldbeker. Die quotas is teen my, BEE is teen my, die paie het potholes. Ons kry ons self so jammer, ons raak so pathetisch, dat ons het net oorgegee. Ons voel so skuldig oor apartheid, dat dit het ons useless gemaak. So, nou kom beter einders en sê, nee, wow, jy moet al een bykie genoeg windgat wees, bykie genoeg confidence hê, om van jou boude af op te staan. So, daar is die sweet spot in die middel, iets tussen windgat en pathetisch, waar jy weet, ek het een bydra om te maak, maar ek moet ook nie meer baas wees nie. So ek moet nie net pathetisch wees nie, ek moet nie net windgat wees nie. Ek moet iets in die middel kry, waar ek met menswaardigheid self in die vertrek inkom en weet, ek is ook Godse geliefde. Ek is ook spesiaal, maar ek is nie die baas nie. As ons daai nuwe positionering kan leer ken as Afrikaners en as wit Christene wat Afrikaans praat, dan gaan ons een geborgenheid ontdek, dan gaan ons ontdek, ons het een plek in die land, ons kan een bydra maak, waar ons en ons kinders gaan welkom voel. Beter einders leef hierdie uit, en ek het daar op die skerm sommer vir julle gesit, net in een jaar, sonder dat ons het soek, Vrye Weekblad, Beeld, Rapport, se voorblad, Prontuit, RSG, Kwela, Die Groot Ontbyt, Kerkbode, Rian op Jacaranda, hoekom kom beter einders heeltyd in die nuus? En hierso wil ek net vir sê, as jy dink dit gaan hier oor branding of iemand wat probeer goed lyk, dan dit het niks met niks te doen nie. Beter einders kom in die nuus, omdat
die kerk en christene is niet meer die sout van die aarde nie. As ons iets nou net normaal doen, wat net normaal recht is, dan kom het in die nuus. En dit is omdat soveel dinge in ons land gebreek is. Ons doen niks cute of speciaal nie. Ons is net normale mense wat doen wat ons allemaal moet doen. En het kom altijd in die nuus. Die wereld weet hoe proe sout. Maar die kerk het vergeet hoe om sout te wees. En door beter einders te doen en nie Jesus voor en na elke sin te sê nie, ervaar mense ons acties as opreg en onselfsigtig, want ons drijf nie ons eie agenda om die kerk weer vol te maak nie, om die grootste kerk in die land te wees nie. Ons agenda is om ons eie landsgenote, Afrikaners, te dien, en om ons ander landsgenote, wat nie soos ons lyk nie, en wat baie armer is as ons, en om hulle te dien. En hierdie waar ons nie net vir onsself veg in 'n laar trek nie, maar sê in eerlikheid, ek veg vir ander. Dit is vir mense so vars, maar dit, as apartheid geëindig het in 94, dan sou beter eindes nie meer in die nuus gewees het nie. Ek sal dit al daar toe stop. Hier het ek 'n model, en hoekom ek het in so'n prentjie geteken het, en ek sal dit vir julle gee na die tyd, is, ons is heel tyd bezig met verskillende goeders, en dit kan jy die mekaar maak. My linkerkant, ek weet nie op julle skerm so lyk het nie, maar daar staan aan die een kant in 'n swart blokkie Afrikaners, en dis die begin die voordeur van beter einders, is ons nooi Afrikaners in eerlikheid, ons voel geroep, om 'n bepaalde groep mense, en dit is toevallig hoe die NG Kerk lyk, dan nou dis hoekom FGK en beter einders kan saamwerk, want, wil het weet of nie, FGK is 'n kerk vir middelklas en ryk wit Afrikaners. Almal is welkom, maar almal sit nie daar nie. Afrikaners, wat wit is en Afrikaans praat en Christene is, dis waar die overlap kom. Nooi ons in en ons sê, hoe kan ek werk aan my identiteit, sodat ek welkom voel in die land, sodat ek 'n goeie landsburger is, sodat ek nie meer bang en kwaad is nie, maar dat ek deel word van Suid-Afrika. Aan die ander kant, Black South Africans, getrap in poverty, sê ons wil armoede verlig, en dis waar ons mense intrek, mense wat vergete is, wat deur die krake val, kom in van die ander kant, want hulle het baie ernstige uitdagings in hulle lewe, en hulle moet saam met mense werk om uit dit te kom. So, vir arme mense, bied ons geleenthede en nuwe netwerke. Dis hoe mense poverty fix, by the way, is nie met handouts nie, dis met netwerke en geleenthede. So, ons is verskriklik eerlik as beter einders om te sê, ons is nie kleerblind nie. Daar is wit, daar is swart, daar is ongelykheid. En ons wil veral in hierdie konteks, vir hierdie twee groepe, dis ons roeping as beter einders, en dis hoekom FGK wil saamwerk, geseënde, ryk, middelklas wit mense kom in die B in, en arm swart mense kom by mekaar, en daar staan die logo B1. So ons sien kleur, maar ons bring het by mekaar. En dis die ironie, as jy maak of jy kleerblind is, gaan die ding nie by mekaar uitkom nie. Jy gaan sê nie, ons sien nie kleur nie. You're not gonna be one because you're not honest. Jy is oneerlik oor die context, en is gewoonlik die mense wat in 'n bevoorregte posisie is, wat sê, ons sien nie kleur nie. Ons is eerlik, ons sien nie verskille, en omdat ons uniek, mooi geskape is, maar weens die situasie van ons land, is daar nie geregtigheid nie, trek ons die twee groepe by mekaar, ons is alles oor B1. Ons het 'n organisasie, beter einders, dat ons geld gebruik om arm swart mense op te hef, en ons het 'n beweging beter einders, wat deur die hele land versprei, om vir Afrikaners te sê, moenie kwaad wees nie, moenie Australië toe gaan nie, wees deel van die land, maak 'n verskil. As ek kan stout wees, sou ek gesê het, that's how we dismantle white monopoly capital. Kom in, wees deel. Ons is verskillend, ja, die geskiedenis het vir ons verskillende hande gedeel, maar beter einders sê, kom ons word een. En nou dat ons een is, hoe kan ons een wees? Ons hou ons besig
met twee goeders. Reconciliatie en restitutie. Werksaam staan saam. En dis die 10 stappen wat ons in die volgende uur gaan verduidelik. So, ek gaan nou vir ons weer lekker lang breek gee en ek gaan vir 5 minute hierdie model op die skerm los, want ek weet ek het vandag gepraat en jy kan ook so bykie daarna loer as jy terugkom met jou koffie. En as ek net so 'n minuut voor die breek verby is, sal ek weer die countdown timer aanzet, maar ek gaan net eers die model oplos, dat jy kan onthou, Peter Einders het twee verskillende doelwitte met Afrikaners, met arm swart mense, na eenheid toe, en aan die manier hoe ons die take uitvoer, is hierdie 10 projekte wat so groei. So dankie vir julle guts om deur hierdie hele sessie te sit, wat nou bietjie meer spicy geraak het, en na die breek gaan ek die 10 stappe verduidelik.
Oeps, daar is hy. Ek kan julle my hoor, daar moet ek net dit double check. As iemand vir my 'n thumbs up kan gee, of 'n ja, of 'n amen, as jy my kan hoor. Ek gaan net weer 2 kommentaar hier opsit. Hier kom deur, jy is op mute. Ek dink het is hopelik 'n ou boodskap dat ek op mute was en nie meer is nie. Sê weer kan tik asseblief. Nou kan ek hoor. Ok, ons het die probleem reggestel. Dankie julle vir die terugvoer. Een draag maak mag. Daar is daar. Hier sê Johan, hallo het. Almal sê nou, hulle kan hoor, en is vir my lekker dat jy sê, jy kan hoor, want dan sien ek sommer jou gezicht, en dan weet ek nog, hier is iemand aan die ander kant van die skerm. Wat ek wou sê is, die moeilikste deel het ons nou klaar gedoen. Die vorige sessie het klomp, emotioneel en intellektuele goed gehad, wat baie moeilik is, wat ek op die tafel gesit het, en kortliks verduidelik het, wat nodig is vir ons om ons heil met vrees en bewing uit te leef. Jy ken die vers, die nees het in Filippense, leef jou heil uit met vrees en bewing. Ek en die moeilikste goed is achter ons, en soos wat ons nou vorentoe gaan, gaan ons baie lekker na praktiese goeders kyk. En ek het nou vir julle konsepte verduidelik, wat vaste kos is, dink ek, moeilike kos is. Ek wil aansluit by hierdie kommentare wat ek gekry het. Analise sê, so let ek net eers die soor die klank wegvat van ek hoor jou, en sovoorts, en op mute. Ek gaan hierdie 2 kommentare net eers los. Analise skryf, ek begeer en bid om te beweeg vanuit Godse roeping of roering, en nie vanuit een skuldgevoel omdat ek wit en bevoorreg is nie. En Rosette sê, ek stem saam Analise. Ek stem ook saam. So wat ek wil beklemtoon is, en skuld is eintlik 'n lekker lang ding waar mens vir lank kan praat. Iets wat ons uniek maak as Christene, met die verlossing en die, van Jesus en die inwoning van die Heilige Gees, is ons kan, soos volwassenes, in 'n konteks, kyk na iets, waarheid bring, iets regstel of iets vier wat mooi is, sonder om lam geleë te word deur skuld. As jy lam geleë word, dan kom het nooit van die Heilige Gees af nie. Dan is jou skuld, ek gaan nou baie reguit praat, nie? As jy lam geleë word deur skuldgevoelens, dan moet jy nie iemand anders blameer nie. As jy lam geleë word deur skuldgevoelens, het jy 'n onvolwasse emosionele reaksie op 'n situasie wat of regmatig of onregmatig lyk soos ongeregtigheid. So sê nou maar iemand beskuldig my van iets wat ek weet ek glad nie gedoen het nie. Sê nou jy sê, Skalk het Bybels by die kerk gesteel. Gaan ek skuldig voel daar oor? Nee, want ek het nie Bybels by die kerk gesteel nie. Simpel. So as iets nie waar is nie, dan sukkel ek nie met skuldgevoelens nie. Ok? Maklik. As daar iets is wat nader aan waar is, wat my laat wonder, dan begin die battle. So sê nou iemand kom en sê nie Skalk steel Bybels by die kerk nie, kom en sê iemand sê, Skalk werk nie hard genoeg in sy ure vir dit waarvoor die kerk kom betaal nie. Jesus, nou is dit bietjie anders nie, dalk is dit waar. Nou kan ek dalk begin skuldig voel, want sien nou maar die gemeenteraad of iemand sê, Skalk werk nie hard genoeg vir die salaris wat ons om betaal nie. Nou kan ek skuldig voel en ek kan nou begin om elke aand laat te werk, elke oggend vroeër op te staan
En ek doen nou iets, maar ek voel verskriklik skuldig daaroor. Dis wanneer skuldgevoel geaktiveer word, is as mens dink, dalk is hier 'n waarheid of 'n ongeregtigheid. As ek nie hard genoeg werk vir die kerk nie, en ek is lui, en iemand sê, ek werk nie hard genoeg nie, dan is dit grys, dan hoor ek, hulle sê, hoor die skalkie werk nie hard genoeg nie, en ek besef, hoor die, ek kan nie elke dag eers 10 uur begin werk nie, en ek begin om eerder 7 uur te werk. So, daar is tye wanneer my skuldbesef tot skuldbelydenis lei, en ander optrede, dan was die kritiek, een ware kritiek, ek het iets om recht te maak en ek fix dit. Maar sê nou, ek werk te min, ek is skuldig, maar ek dink net, oh, ek kan nie glo, ek is so sleg nie, kan nie glo, hulle sê ek werk nie hard nie, en ek doen niks aan die saak nie. Die skuldgevoel lê my net lam, nou plaas van om vir die kerk te werk, doen ek niks nie, want ek dink net oor myself en die mense wat sê ek is lui, en ek is in die siklus van skuldgevoelens, en het maak dat ek nog minder werk, dan is die skuldgevoel nie iets anders as een skuldbesef, want hy lê my lam. So ek stop nou lang by hierdie skuldgevoel ding, want ek dink is iets groots en iets unieks, want vandag spandeer ons baie tyd oor ons beweegrede, ons motivering om ons in aksie te kry. En die goed waar ek nou gaan praat is lekker goeders en is makkelike goeders. So ek wil nog langer hierby stilstaan. So as ons sukkel met skuldgevoelens, of as ons selfs dink oor skuld, kan dit of wees omdat dit legitimate is, of is nie legitimate nie. As dit legitimate is, kan dit ons of lam lê, of dit kan ons aanspoor om iets reg te maak. En dit is toch wat integriteit is. Sê nou, julle kom braai by my huis, ek gee eenvoudige voorbeelde, gee genade met my. Sê nou, julle kom braai by my huis, en ek gooi net vir myself wijn in. En iemand sê, hoorie, dude, jy is al maar selfsugtig, dat jy alleen wijn drink. Dan moet ek skuldig voel, en sê, oh, ek het geklik, ek het nie eens aan julle gedink nie. Hoe kry ek al die skuldgevoel weg? Ek sê, jammer, en ek gooi gou vir julle ook wijn in, en dan drink ons allemaal wijn, en dan is daar nie een gesprek oor skuldgevoelens nie. Dit is wanneer ons amper self-indulgent is, oor ons eie wese, laat sake van geregtigheid ons laat skuldig voel. We have to get over ourselves in die sin, laat ons moet ons koppe oplig en verder kyk. As ek iets het om voor jammer te sê, dan sê ek jammer. As ek iets het om reg te maak, dan maak ek reg. En dit is deel van wat staan in die kommentaar, om te beweeg vanuit Godse roeping of roering. God vra vir ons integriteit, God vra vir ons eerlikheid, God vra dat ons mekaar aanspoor tot goeie werke. So, as ek sê, dis nie reg vir ryk wit mense om net op hulle self te fokus nie. Dit is net 'n feit. Maar dit beteken nie, jy hoef sleg te voel nie, dit beteken net, ons wys ons blinde kool uit, en ons beweeg in die regte richting, so, in 'n manier moet ons net nie, heeltyd aan onsself dink in die situasie nie, maar ons moet kyk, wat is die uitnodiging, vorentoe, en dit is nie lekker, om te praat oor moeilike dinge nie, ek is 'n man, en as die vrouens praat oor hoe vrouens onderdruk word in die kerk, hoe vroue dominees nog steeds sukkel om werk te kry, dat daar gender issues is. Ek as man moet in die ongemaklike gesprek kan deel wees, en sê, ek kan nie net laat my skuldgevoelens oor man wees, my lam lê nie. Ek moet daarmee engage, en ek moet doen wat ek kan, en as ons allemaal doen wat ons kan in gehoorsaamheid, dan kan jy met 'n skoon gewete sê, ek het nie skuldgevoelens nie. Al is die probleem nog nie opgelos nie. So, dit is een baie lekker ding om te worstel met skuldgevoelens, en te kyk, wat is die Heilige Gees wat vir ons ietsie sê, wat is een gesonde ongemak, en hoe hanteer ons dit? So,
Ek dink eindelijk ons, hierdie kan nog, daar kan ons in die Q&A weer bykie daar in Delf. As ons die tiens, ek gaan na die brugje bou, tussen skuldgevoelens en die sessie. As jy een sterk ja gee vir iets, dan kan jy gemakkelijk sit om 1000 keer nee te sê. Want jy weet jy het een ja. As jy nie een sterk ja het nie, dan gaan jy altyd skuldig voel oor die nees. En die 10 stappe wat ons nou gaan bespreek, geef vir jou 10 areas waar jy as individu en waar ons as gemeentes ja kan sê. En ek wil maar net eerlijk wees, as jy nie jou ja uitleef nie, gaan die nee jou altyd bug, jy gaan altyd skuldig voel. Maar as jy seker is, dat jy gehoorsaam is aan die Here se ja, aan die Here se uitnodiging, dan gaan alles goed vir jou okay wees. Dit gaan hartseer bly, maar dit gaan jou nie lam lê nie. Right, hier kom kommentare wat ek net wil insit. Almarie sê, dankie Skalk dat jy hier vashang. Dis waar ek baie sukkel. Ek vra om vergifnis. Dankie dat jy saam praat, Almarie. Ek weet, mense sukkel met die verskil tussen lam gelê deur skuld en skuldbelydenis wat vry maak. En ons moet mekaar maar heeltyd daarmee help. Ek weet, ons kan nie nou dit alles fix en uitsort nie, maar dis die begin van 'n gesprek wat ek dink gesond is. Jacques sê ook ietsie wat ek met julle wil deel. Hy praat van 'n gesonde ongemak, roering van die gees, aankla van die vyand. Lekker gesprek. Sien, dis hoekom ek sê, 'n boom word geoordeel aan hulle vrugte. As jou skuld jou lam lê en jy dra nie vrug nie, dan is daai skuld van die verkeerde plek af, of jy is ongehoorsaam of iets. As die besef van ongeregtigheid jou kan, kyk al die profete nie, in die Ou Testament, wat het hulle gedoen? Hulle het geprofeteer oor ongeregtigheid, en dan moes die volk opstaan en geregtigheid in die samelewing bring. So daai profesie van die profete kan op ons ore val en ons kan vrug dra. As ons nie vrug dra nie, dan moet ons kyk waar is die probleem. Of is een vals aanklag van die bose, of het is ons wat hartoorig hart is van luister. Hier is nog een, julle praat nou lekker saam, so ek dink ons het uiteindelik 'n topic wat warm is. Die bewuswees van ons skuld en bevoorregting moet ons lei na 'n ja, nie 'n defensiewe nee nie. Johan, som het perfek op. Ek dink daar is iets bevrydends van die eerlikheid. Net om, kom ek geef julle laaste voorbeeld. Ek het 'n hoodie. Ek wonder of hy hier is. Ja, hou 1 sekond aan. Ek het 'n hoodie. Wat sê Umlungu? Julle almal weet wat beteken Umlungu. Wit man. Wit mens, ryk mens, sterk mens, Umlungu. Ek loop met die ding elke dag rond. Eergister is ek in die winkel met hoodie en daar is 'n swart oukie wat my wil help. Ek wou nie help hê nie, maar net voordat ek uitloop, kom hy na my toe en hy sê, "Hey Umlungu, I love your hoodie." Ok, nou wil ek vra, do I strike you as iemand wat skuldig voel en lam gelê is deur my witheid? Ek dink nie so nie. Ons kan eerlik wees oor wie ons is, wat is die persepsies rondom ons, en dit kan bevrydend wees om nie, soos wat Johan sê, defensief te wees teen die narratief nie, maar om die narratief te vat en te sê, sure, in ons landse story was ons meer soos die Romeine as dit, en die Romeine het nog steeds sekere goed, en kom ons fix het. Maar ek dra hierdie hoodie, en ek wil jou uitnooi, nie net op 'n super spiritual manier nie, op 'n praktiese manier. Sê jammer vir apartheid, draai jou Umlungu hoodie, embrace jou witheid, embrace jou voorregte, en wees eerlik oor, mense gaan daai eerlikheid waardeer, en dan kom ons in hierdie 10 stappe in, wat sê, daar is 2 kategorieë, ek wil net seker maak, julle sien mooi, voordat jy na die nommerkies kyk, daar is 2 groot kategorieë,
Wees ek het twee brille, nee, ek is op die groot bril wat 3D maak. Dit is my thema. Daar is het thema van reconciliatie, wat sê ons herstel verhoudings. Dan is daar het thema van restitutie, wat sê ons maak reg wat verkeerd was. Hoekom is hierdie relevant vir my in terme van die gesprek oor witheid? Ek kry elke week SMS'e en e-posse wat sê, hoekom werk julle nie eerder in die wit plakkerskampe nie? Vooral die een in Kreeusdorp. Restitutie vra hierdie eerlikheid in die context van ons land en reconciliatie is om dit wat gebreek was, heel te maak. So, as apartheid ons gebreek en apart gemaak het, hoe gaan ek dit regmaak as ek as 'n wit kerk in die wit plakkerskamp alleenlik werk, of hoofsaaklik werk? As ons die land wil heel maak, moet ons kyk, hoe is hy kunsmatig deur sonde gebreek, hoe sien ons dit raak en hoe sit ons dit weer by mekaar? Maar ons land het nie so gebreek nie julle, dis waar ons moet eerlik wees. Ons land het so gebreek. Hoe was my hande? Ons het so gebreek. Ons en hulle. En nou moet ons saamkom. Nou ja, ek kan allerhande goedjies uitdink, maar in elk geval. Om saam te kom, kan ons nie net fokus op verhoudings en vergifnis. Mandela het ons vergewe, ons sê jammer, ons sing halleluja saam. Talk is cheap. Dis hoekom ons nie net kan praat nie, dis hoekom ons moet doen. En hierdie twee bene of hierdie twee blaaie van die menu is die grootste wysheid wat ek eintlik vandag het vir julle om te sê. Ek ken baie charities, baie kerke, ek werk vir 20 jaar plus met hierdie goeders. Hoekom goed ophou en breek en hoekom mense opgee, hoekom mense bitter raak, is omdat hierdie twee bene nie in balans is nie. Gewoonlik is die gevaar met Afrikaners, ons wil alles fix, ons wil werk, ons wil saam werk, ons wil reg maak. Hier is my geld, hier is al die noodverligting goed waarvan ek gepraat het, kom ons boer saam, 'n boer maak 'n plan, ons wil technokraties aan projekte werk, ons wil vorentoe kyk en die land fix, ons wil slaggate reg maak, ons like het om dinge te fix. Dis gewoonlik die probleem, maar nou, in hierdie fix, is die seer van die verlede nie genees nie. En dis hoekom vir al die kerk het hier 'n groot roeping. Ons kan nie net slaggate fix en komberse en sop en selfs opleiding besighede wat ook al, ons kan nie net daai goed doen nie. Ons moet voorgaan as kerk in die land, die belange van ons stad, om die verhoudings ook heel te maak. Hoe maak jy 'n verhouding heel? Ons het gesê, ons teologie sê, alles begin by liefde, né? Naaste liefde. Hoe maak ons hierdie verhoudings heel? Mense wat baie seer met hulle saamdra, tot vandag toe. Hierdie ding het nie toe geëindig nie, die seer is nou nog daar. Die seer word soms kwaad, dan kry iets soos die EFF, maar die seer is daar, selfs in die Mandela's wat ons vergewe. Hoe maak ons die seer reg? Is deur verhoudings intiem te herstel en saam te bou. As jy die verhouding bou, kan jy nie net sê, ons is vriende, vergewe, reënboog, maar jy, dit affekteer nie jou beursie en jou kalender nie. So, die een het die ander een nodig, en die een koop integriteit vir die ander een. En as jy gesonde bediening wil hê, moet hierdie twee goed in balans wees. As jy een beentjie kort is, gaan jy omval. Wat 'n beentjie dit ook al is. Dit kan nie net te fuzzy wees in verhoudings nie. Dit kan nie net te technokraties met tasbare goed wees nie. So, doen min, maar in balans, dan is daar integriteit. Eerder as wat jy op een van die twee probeer baie doen, en dan gaan die projek omval, en mense gaan seer kry. So, vir integriteit het ons die twee bene nodig. Die projekte is self-explanatory tot 'n groot mate. As ek sê wat dit is, gaan jy dit kan verstaan. Witwerk beteken, dis eintlik wat ons vandag doen, tot 'n baie groot mate. Witwerk is as wit mense, as voorbereiding, met mekaar praat,
oor wat is die seer, wat is die moeilijkheid in ons land, wat geneesing kort. Julle sal nou weer hoor, hierdie gaan nie oor skuld nie, dit gaan oor geneesing, heil, een word. Witwerk sê, wat het fout gegaan dat mense so seer gekry het, en hoe kan ons deel wees van die geneesing? Ons help mekaar in een voorafgesprek, en dit vloei na die tweede element toe van real talk, en real talk is waar wit en zwart mense dan saam by mekaar kom en sê, wat is jou ervaring, wat is jou ervaring, waarmee sikkel ek, hoe kan ons mekaar vind? So die witwerk is voorbereiding altyd, het is nie een stap vir sy eie doel nie, vir ons whiteys om met mekaar te praat, net om met mekaar te praat, het nie rede nie. Het is voorbereiding, het is skoling, het is toerusting vir die real talk, waar wit en zwart verbaal mekaar engage en praat oor dit wat moeilik is om oor te praat. En daar moet jy braaf wees oor, en daar het jy vriende nodig, want die gesprekke kan baie brutal wees. Ek weet nie hoeveel gesprekke elkeen van julle al was, waar zwart mense regtig vrymoedig gesê het hoe hulle voel nie. En dan, as hulle om ons gooi, dan weet jy, jy kan die ander wang draai, jy kan om bekend vat, want nou is jy Christus, vir mense wat wil praat, wat wil sê, en dan moet jy in Jesus naam kan luister. Real talk. Die derde een is baie prakties, hoe skop mens hierdie dinge af? Ons braai saam en ons eet saam, dit is al wat ek daar gaan sê. Ek jok, die top development expert academicus in die wereld, Ivan Illich, by een konferentie het al die postmodernisme en alles, het alles gekritiseer wat allemaal probeer doen. En aan die einde van die konferentie, toe sê allemaal, al die slim dokters, toe sê hulle wel as mens, as alles wat ons probeer doen, maak net heel tyd meer skade, dit vermeerder armoede, dit vermeerder ongelykheid. So as ons niks kan doen nie, wat moet ons doen? En toe sê Ivan Illich, die enigste ding wat jy kan doen met integriteit, is om saam met een ander mens te sit in een bordjie spaghetti te deel. En toe is die konferentie voorbij. Moet nooit onderskat hoe diep en advanced dit is, om saam met een ander persoon een maaltijd te geniet nie. As jylle op die video sien, mense wat saam eet, saam dieselfde ding eet, is baie anderster as net kos uitdeel. Ek eet by my huis, maar ek deel vir jou goedkies uit. Saam eet, gaan jylle weer in die video aan die einde sien. 1-tot-1 verwys na 1-tot-1 verhoudings. Ek sê dit weer, die olifant in die vertrek, sê ek nie om enige iemand skuldig te laat voel nie, ek sê dit om 'n realiteit uit te wys. Ons het met die gat vol sakke wat potholes reg maak gesê, jy kry afslag, 'n sak kost nie R200, as daar mense is wat anders lyk as mekaar, wit en swart, wat saam gate reg maak, dan kost die sak R150. En daar is 'n reël dat jy mag nie jou bediende of jou tuinier gebruik vir die oefening nie. Natuurlijk het ons het as pres so ontwerp en gedoen. En weet jy wat het gebeur? Party mense is kwaad daaroor, maar party mense was eerlik. En in ons gemeente, het, en buiten ons gemeente, maar klomp mense, het in weerloosheid vir my gesê, Skalk, ek kan nou baie wit mense kry om saam met my gate vol te maak. Maar to be honest, as my tenier en my bediende nie tel nie, ek het nie 'n swart vriend wat saam met my slaggat kan regmaak nie. Nou, hierdie is 'n great vraag, en ek hak nou daarby vast, want ek dink jy het so 'n relevante ding uitgewys. As ek besef, ek het nie een swart vriend in ons land, wat saam met my gat kan regmaak nie, dan is dit nie iets wat ek sê om jou te laat skuldig voel nie, en ek dink daar selfs 'n tyd wat ons moet disiplineer om nie self-indulgent te wees en daar word die hele tyd te top nie. As ek besef 90% van ons landse burgers is swart, maar ek het nie een swart vriend wat saam my patel kan regmaak nie, dan is dit nie iets om my te laat sleg voel nie, dan is dit 'n wake-up call, dan is dit iets wat my blind spot uitwys, en dan is dit 'n uitnodiging waar God deur konteks skree, maak my koninkryk 'n realiteit. Laat my kinders saamkom.
You guys messed this up, but we can fix it. Die abnormaliteit van die sonde van ons verlede leef nog met ons. En ek sê dit in 'n profetiese manier om ons te roep in die koninkryk van God en in iets daaraan te doen. Dis hoekom ons swart sakke het om gate reg te maak. Dis nie om die paaie te fix nie, dis nie ons job nie. Ons job is om verhoudings te fix. So die gat, die pothole is 'n verskoning vir jou om 'n swart maatjie te kry en iets te doen. So one-on-one beteken vriendskappe met mense wat nie gewoonlik sou vriende wees nie. En die wit NG kerke julle, sit daar wit mense wat nie swart vriende het nie. Nou kan jy of sê, soort soek soort, dis reg so, of jy kan sê, dis abnormaal, God wil sy liggaam genees. En ek laat dit by elke persoon om self daai call te maak. 'N taakspan het ek nou eindelijk gekroek met die pothole voorbeeld. 'N taakspan is as ons weer eens doelbewus in diversiteit saamkom om genesing te doen, maar ons fokus op 'n taak, nie soos by Real Talk waar ons chat oor al hierdie goeters nie. Ons doen net iets, soos 'n sportspan. Ek is al in 'n sokkerspan wat wit en swart mense het. Ons doelwit is net om sokker te speel en dan gebeur die magic. Iets soos Biko huis. Die doelwit is om saam te woon. En terwyl hulle in die Biko huis saam woon, gebeur klomp ander magic goeders op dieper vlakke. Daar's witwerk, daar's real talk, daar's evangelisasie, daar's bid, daar's huil. Maar daar's 'n taak en dis ons gaan saam in hierdie huis bly en mense wat nie werk het nie, gaan ons help, blablabla. Selle met Zulu klasse. Ons kom by mekaar en ons leer Zulu praat. So taakspan is iets waar ons fietsry klub, party tannies hikkel saam in die township. Hulle praat nie oor hoe om die land te fix nie, hulle sê net die drie tannies en die drie tannies gaan saamkom en hulle gaan saam brei. So dis wat 'n taakspan is. En al vyf hierdie goeters is vyf praktiese voorbeelde hoe om verhoudings te bou en hoe om reconciliasie te laat gebeur. As ons sê, ons moet leer om saam te staan. Die ou landslese het gesê, een drag maak mag, maar allemaal was nie in hy ons van ons vir jou Suid-Afrika nie. So hierdie vyf is vyf voorbeelde om het reg te kry. Daar is nog honderde voorbeelde. Dis nie die vyf wat ons gemeente en beter einders voorlê as 'n beginpunt. Die restitusie, maklik om te verstaan, die met geld gee geld. Dis die beauty van 'n voorreg. Al my goed behoort aan God. Wat het die Handelinge se kerk gedoen? Hulle het nie skuldig gevoel oor hulle goed nie, hulle het dit net gedeel. Simpel. Dis die met geld gee geld. Anders het jy nie, anders is jou stem kroek. As it, if it doesn't touch my wallet, dan is, iemand het in die kommentaar geskryf, talk is cheap. Check hier, dis Anneliese. Talk is cheap. Die moet geld gee geld. Dis 'n disipline nie, omdat ek, ja. Dankie vir daai kommentaar, Anneliese. Noodverligting, ek het daar lang, hoe gaan ek vir julle wys? Lang lys wat wys typies wat in alle NG kerke gebeur is hierdie. Ons het noodverligting, ons het Martha Straat kinderhuis, ons spandeer amper 20.000 rand 'n maand aan 'n kinderhuis. Ons het Bridge House, amper 500.000 gekos om as die kinderhuis kinders klaar is, dan het hulle 'n plek terwyl hulle swat of voordat hulle werk kry, Bridge House. Ons het die noodfonds wat 17.000 rand 'n maand gee vir die gemeente. Hoor jy hoe baie gee ons gemeente? Noodfonds. Ons het, waarvoor staan SP, laat ek nie eens dink, CM staan vir Claremont, waar mense kos gee, dan die lease, we get hulle. Daar SP pla my nou verskriklik. Die NB staan vir Nkosi Bars. Laat ek net gekyk. O, die SP is ook, right, dit het ek sommer gemaak as 'n afkorting vir die straatprojek. Dit is actually Tannie Rosalie en Bruce Alouette hulle, wat met mense soos Matthew, wat nou in die Biko huis bly, maar mense wat verslaaf is, of by die robotte bedel, het ons gemeentelede gekom, is een van die decentralisatie goed, en hulle leef die koninkryk uit. Iemand is in nood, verslaaf, en jy gaan vir rehab, jy het nie kos nie, jy kry kos. Claremont, gee ons kos, en kosie bars,
Ons deel kos uit vir mense wat honger is, vooral in COVID tyd. En ek gaan myself net hier, hoe gaan ek myself wegkry? In die laaste paar wys, die AR staan vir A-raam, ek het dit nie uitgeskryf, want dit pas nie in, so baie noodverligting doen ons. Die A-raam het ons mense gehuisves met die eerste lockdown. Dan gee ons kerk elke maand geld deur die ring, duisende rande vir Tutela, wat maatskaplike diens is. En ons gee elke maand ook geld deur die synode vir Abraham Kriel, Bambanani Kinderhuis. So ons gemeente is amazing, soos alle ander NG kerke, laat ons goeie werk doen met noodverligting. Gaan nou iets meer daarover sê oor die balans. As ons omgee vir ons naaste in die land, dan kan ons nie net noodverligting doen nie, ons moet mense die skills, die vaardighede gee, om na hulle self te kyk. En dis vir my waar ek as 'n dienskneg van Christus, die extra myl moet gaan, meer as handouts, moet ek met iemand op pad kan stap, oor 5 jaar, oor 10 jaar, om te sê, jy en jou kinders gaan nooit weer vir iemand, vir 'n kombers of 'n broodjie hoef te vra nie. Ek gaan vir jou die skills gee, dat jy en jou kinders nooit weer vir iemand, een broekie of een kombers hoef te vra nie. En jy doen dit 'n 10 jaar project, 'n 15 jaar project, 'n 20 jaar commitment. Nou raak ek sommer opgewonde, dit is vir my Christus liefde. Dit excite my. Lang pad. En as jy hierdie goed doen, weet jy hoe lang is die pad. Ek dink aan Marius wat hoeveel keer die skype het uit die rehab uit. Ek dink Johan Brits, daar in Bika, hy is met taboe, hoeveel keer nog drink en fight en dit en dat. Ek dink aan Desmond by die koffieshop, hoeveel drama ek met hom het. Om iemand se skills te lig tot op die vlak wat ek bevoorreg by my ma en pa geleer het. Dis nie 'n 1 jaar projekkie nie, dit is 'n lang, lang projek. Dok Mabila, my goeie vriend, ek en hy het een keer vir 'n hele jaar nie gepraat nie, oor konflik. Maar ons het 'n 20 jaar, 'n 30 jaar game plan. En dit is die koninkryk van God, is nie 'n cheap, probeer een keer, gee dan op ding nie. Soos vaardighede, kort mense, besighede, 'n arme mens moet leer om hulle eie geld te maak. Dit het waardigheid, dit het volhoubaarheid. Laaste een is boerdery. Boerdery meng grond en voedselsekuriteit. Nou wil ek gou vir jou vra, en weer eens, ek noem hierdie goed oor om ongeregtigheid uit te wys, en dan te vra, roep God ons tot 'n aksie. Al die drama wat in ons land heers oor plase, ons is hier in die stad in Fontainebleau Gemeenskapskerk, ek en 'n paar mense wat plase het, maar meeste van ons het nie plase nie. Beteken dit dat die noodkreet oor grond in die land nie op ons ore moet val nie? Dit is nie 'n politieke ding nie. Ek wonder, mense wat nie plase besit nie, wat sê nou maar 95% van Afrikaners is, hoe voel ons, kan ons met integriteit deel wees van hierdie top noodkreet? As ons sê, ons glo naaste liefde, die barmhartige Samaritane, die ou wat aangeval was, langs die pad gehelp. So as ons barmhartig wil wees en iemand wil bystaan in hulle nood, dan moet ons ook groepe kan hoor wat sê, ons nood is ons voel verwyderd van ons eie land, ons eie grond. As Christen, hoe is ek deel hiervan? Of sê ek net, ek het nie 'n plaas nie, not my problem. En partymal moet ons in mekaar krap, want die Heilige Gees kan nie deurdruk in 'n harde kop nie. En ons gesprekke moet mekaar krap en breek oop, en dan kry God soms 'n kans om vir ons ietsie te sê, of ons 'n conviction te gee van die Heilige Gees, wat op vrugbare grond val. En vrugbare grond is grond wat bietjie geploeg word. Dit is nogal 'n violent ding, so geploegery. Hy krap hom so oop. Wat doen ons oor grond? En ons het lekker goed die saadpakke waar ons jong mense in townships oplei, om hulle eie kos te produseer, om oorskot te produseer wat hulle kan verkoop. En die wit mense se angs oor grond raak minder as hulle mooi stories sien van hoe wit en swart mense saamwerk om kos te verbou vir die land. Dit is vir my extra myl, dieper, verder stories. Dit is 10 stappe
Ek gaan sommer Johan, ek vertrou jou diep, want ek gaan jou kommentaar opsit voor ek het gelees het. Yes, al hierdie dinge is nie net oulike projekkie wat ons skuldgevoel moet stil nie. Dis 'n leefwyse wat moet manifesteer in alles wat ons doen, waar ons bly, hoe ons geld en tyd spandeer. Ek dink jy is Johan, hierdie goeders is wat ek in Engels kan noem activators. Dis goed om ons verbeelding te laat ooppop en te laat besef hoe lyk 'n disipel, disipelskap. Jesus het gesê, die seun van die mens het nie 'n plek om sy kop neer te lê nie. Hoeveel mense in ons gemeente kan dit sê? Ons moet eerlik wees. En Johannes die Doper het gesê, toe die mense sê, wat moet ons doen? Toe sê hy, as jy twee jasse het, verkoop een. Disipelskap beteken om erns te maak met die woord van God, ook al pas dit ons nie. En dit is waar ons nie net kan sê, nee, ek wil nie van hierdie dinge, is te onplezierig, maar nie my laat sleg voel nie. Hier is ernstige evangelie betrokke by disipels maak, net op grond van wat in die Bybel staan, en hierdie is praktiese maniere om binnen ons context daai naaste liefde uit te leef. Ek gaan nou speelietjie speel met julle, laat ek net klik, en prentjies wys van hierdie projekte van die afgelope jare of twee. Bo het ons 'n Zulu klas in ons gemeente se gebou. Dit was load shedding, dis hoekom dit donker is. Zulu klas taakspan. Bouer Bos daar met sy maakplek vir taxi's plakker. Dis 'n ander manier om jou te sê hê jou vyande lief. As jy my vra, wat kan jy doen as 'n eerste stap? Sit daai sticker op jou kar. En kry jy vir my nog 10 mense wat daai sticker vrywillig op hulle karre plak, dan weet ek jy is besig om geskool te word as 'n gesoute evangelis. Want om in ons context vir ons mense wat kwaad is te leer hoe om my vyand lief te hê, hoe om ook op die pad nie spiteful te wees nie, maar christelik te wees. As jy 10 mense kan kry om daai sticker op hulle karre te plak, dan weet ek, jy is besig om te groei in 'n evangelis. As mense vir jou sê, voetsek, jy is mal, dan weet jy nog nie genoeg om sout te wees en om die goeie nuus oor te dra, om iemand 'n billike kans te gee om hierdie te snap nie. So hier, dit is 'n toets van skiel. So, kry 10 magnete by my, kry 10 mense, neem foto's van 10 van daai karre, en dan gaan ek jou ernstig opneem as 'n evangelis. As iemand wat weet hoe om die goeie nuus wakker te maak in iemand se hart. Brian die Township, ken julle nou al, dit is, daar soos John en Desmond, dit is 'n klein besigheid wat die kerk het, die koffiewinkel, maar saam met die klein besigheid is daar nou ook 'n 1-tot-1 verhouding. Verlang op ons kerkse perseel, was het moeilik om wit en swart mense te sien gesels. En ons dink baie redes uit om dit meer natuurlik te maak, dat die enigste swart mense op ons perseel nie net die tuiniers is nie, maar laat ons geleentheid kry om by mekaar te kan leer. Hier het ons lekker foto's van Biko huis, daar sien ek vir Matthew, daar sien ek vir Johan, daar sien ek al die ander stouthuis wat Johan grys hare gee. Dis Biko huis, daar is, nou vergeet ek Alida se kind se naam, ach my goodness, ek gaan dit nou onthou, ons het by die Heer gesê, die kruis van Christus, kan jy soms op jou mond plak, om te onthou, dien met jou ore, doet al die tieners, sulke kruisies op hulle monde geplak, om te sê, draai jou kruis, kan beteken, hou jou mond toe, en dien deur jou ore. Dis wit werk, by the way. Dan het ons hier so'n interessante een. By die ene is Tannie Kleinkie en Jaco, met al die truitjies wat Tannie Kleinkie gebrei het, en ek het dit in townships uitgedeel, nie self nie, deur iemand wat dit uitgedeel het en toe held is. Dit is noodverligting, iemand kry koud, jy brei een truitjie. Soveel liefde daarin, he. Ek was so encouraged deur Tannie Kleinkie, wat hy moeite gedoen het, dis ek een klein kinder truitjies. So julle moet my mooi reg hoor, die, ek hoop julle kan nog volg, julle moet my mooi hoor, noodverligting kan iets beautiful wees, op die regte manier,
soos die keer waarmee die tannie die truitjies gemaak het. Maar dit kan nie alwees wat jy doen nie, want dan vat het nooit aan ons baaskap nie. Hier het ons een ander project waar wit en zwart tannies saam in Tembisa hekel en brei. En hulle maak ook saam truitjies en dit is vir my het voorbeeld van een volgende stap van ons charity, laat het die renosterkie en die olifant insluit. Die Nkosi baars ken julle, noordverlichting kos, die klein voetekie daar boe is, waar 40 mense by ons kerkse perseel, langs die tunnels, opleiding kry, met die saad pakke oor hoe om jou kos te maak. Rassie Erasmus, Sia Coalisie, as jy wil verstaan wat is real talk, kyk na Rassie en die bokke se sukses. Rassie het nie gesê, ons is kleurblind, ons sien nie kleur raak en ontspan nie. Rassie het gesê, hier is een probleem, ook hy het duidelik nie skuldig gevoel nie, hy het gesien daar is een probleem, en hy het geveg, laat swart mense en Afrikaners in die bokspan gelyk kan voel. En kyk net wat was die resultate, real talk. Daar is mense wat kos koop en uitdeel, dis noodverligting, maar groot triek is, ons maak seker dis nie wit mense wat goedjies uitdeel nie. En dis een gesprek vir 'n ander dag, want dis een van die nadeligste goed vir jong swart kinders, om heel tyd te sien hoe hulle eie mense net ontvang en hoe die wit mense heel tyd uitdeel. So as jy sal my nie vang goedjies uitdeel soms in 'n township nie. Ek sal dit achter die skerms doen, maar dit sal local swart heroes wees, wat goed uitdeel. En dan, iets wat ek here oor prys is, op die rapport, Sekulêre Koerant, se voorblad sê, kyk hoe lyk 'n laar van liefde. Evangelisasie, laar van liefde op rapport se voorblad. Sorry, ek moet sê 16 Desember gaan oor witwerk en oor real talk, want ons pak al twee dae saam, wit en swart saam, allemaal is nou binnen in die laar, daar is nie een buiten en een binnen die laar nie. Toe allemaal so gefokus het op plaasmoorde en witkruise geplant het vir elke wit boer wat dood is, het ons gesê daar is swart mense wat ook ly onder misdaad. Ons het so hashtag wit en swart kruis gemaak wat sê, ons suffer saam. En in plek van stop plaasmoorde, kan jy dalk daarin die profiel maak van jou Facebook. Wit werk. Vision and Action training vaardighede. Johan en Corine, wat Lego bou saam met klein laaitie, is in die eerste plek technische taakspan, want hulle doen een taak, hulle bou een Lego karretjie. Maar dit is ook 1-tot-1 verhouding, want die klein mannetjie wat daar sit, gaan nie bang wees vir wit mense, soos meeste swart mense in die township nie. Hy gaan weet, hy gaan ervaring in sy lyf hê, van dat 'n swart persoon liefdevol is, omgee, nederig is. Dis wat jy met jou bevoorregting doen, as jy speel lekker saam met kind in die stof. Lekker. Foto, daar is Doc en my kind, dit wys 1-tot-1 verhouding, weer eens my kind, gaan anders groot word as ek. My kind word groot met 'n pa wie sy beste vriend swart is. Meeste van ons land het dit nie. Dit is hoe my kind groot word. As jou beste vriend nie swart is nie, tenminste kan jou kind 5 juni, 16 december en ander kere omring wees deur vriendelike swart mense. Wat ek like van hierdie foto is, het wys vir Doc en klein Skalkie, maar aan die achterkant wys het vir Corine en Sakkie, en Sakkie kom uit Martha Straat uit. So hierdie foto is vir my baie spesiaal oor 1-tot-1 verhoudings en hoekom reël ons 'n dag in die township. Dis om hierdie geleenthede moontlik te maak. Weer een voorbeeld van landbou, hoe ons kos verbou en opleiding gee daarmee. As alles normaal was, sou ek en Doc nie op die voorblad van rapport gewees het, omdat ons 'n stupid pothole fix nie. Die hoofnuus op rapport hier is wat? Pothole? Die hoofnuus, as het ek en Tom was wat die pothole reg maak, of ek en Jaco, of wie ook al, dan was ons nie op die Koran se voorblad nie, want gate reg maak is die nuus nie. Dis in ons land, 22 jaar na apartheid, is dit nog nuus as 'n wit en 'n swart ou saam 'n pothole reg maak. Dit is look and weep, die feit dat ons daar is. Corine van 'n ander kerk, Linden gereformeerd, dra haar skokko hempie, en dit het te doen met wit werk. En sy was al by 3 van ons uitreike gewees, sy is nie eens in FGK nie, so thumbs up vir jou, Corine.
Video's oor wit en zwart boere in Zimbabwe kan je op ons Facebook skryf van Beter Einders. Daar is Dominee Rupert in Richards Bay wat met sy skokko hempie gepreek het en gewys het hoe die evangelie lyk in ons konteks van ons land. Boere met trekkers en taxis wat saam braai in protest teen die slegte paaie. Lees daai storie op die blad, is amazing. Ander foto is Makiti in die aand toe ons nog saam was met die Martha Straat laities, Andrew en Sakiele en Henko, wat die koffiewinkel begin het eindelijk daar op een informele manier, het Jaco hulle opgelei as baristas, en uit daai initiatief uit om hulle vaardighede te leer, het daar een besigheid gegroei. Heerlijke goed hierdie, het maak my baie excited. Ek sit vir Rian van Jacaranda hier en Vakka Bous van Pront uit, omdat hulle al twee is mense wie ek so beskryf was nie baie lief vir die kerk nie. En ek was op altwee se shows en altwee se eerste vraag aan my is, so jy is 'n dominee. En ek verpes daai vraag, maar hoekom begin hulle onderhoud met my oor jy is 'n dominee? Die goed wat ons aanvang, pas nie vir hulle by die beeld van 'n dominee en die NG Kerk nie. En ek like het, want ek wil bekend wees nie vir NG Kerk of kerk nie, Ek wil hê mense moet ons raak sien omdat ons God se koninkryk laat deurbreek op 'n manier wat mooier is as die kultuur van hierdie wêreld. Die ding waarmee ek wil afsluit is hierdie tabelletjies. En net om 'n vorige punt te herhaal. Die langste wrimpie is by 'n NG Kerk altyd die noodverligting en die geld. Net nou die week sê een dominee, een vrou in een groot gemeente, baie groter as ons, en sê vir my, sy sikkel nie met geld nie, hulle mense gee baie geld, maar sy sikkel om hulle lywe betrokke te kry. En ek voorspel hierdie tabelletjie wat ek vir ons gemeente gemaak het, hierdie analise is gewoonlik die waarheid. Ons is sterk met geld weggee, ons gemeente gee duisende rande weg vir arme mense, so as jy jou geldkie vir die kerk gee, dan kan jy maar weet, dit gaan na die regte plek toe. Maar dit gaan in hierdie noodverligting en hoofsaaklik, dan het ons bykie vaardighede, ons het bykie besighede met die koffiewinkel, ons het so bykie boerdery met die saadprojek, en jylle sal sien, ek het maniere hoe ek het meet, maar ek wil net sê, wat sien jy in hierdie tabel, wat is die groot ding wat jy sien, of wat die Here vir ons hier uitwys? Ons het baie projekte wat gaan oor restitusie en regmaak, ons het so paar eenmalige goeikies, wat gaan oor die verhoudings reg maak. Ons wil nie daar ongemaklike chats hê nie, ons wil nie, en ek praat as die groot NG Kerk, ons wil nie gelyke rasse verhoudings hê nie, en dis hoekom het altyd so lyk in die kerke. Ons vang nie, dat God se koninkryk sal deurbreek, as al God se kinders saam speel, saam werk, saam staan nie. Hoekom doen ons nie daar? En dis nie net die kerk nie. Besighede, social cohesion is die grootste risiko vir ons land. Dis een van die belangrikste goed in ons land. Niemand gee geld vir social cohesion nie. Almal is te bang om dit aan te pak. Niemand weet hoe om social cohesion aan te pak nie. Die kerk weet, deur Christus. Christus maak ons die type mense wat ons lewe kan neerlê. En vergifnis kan bewerkstellig, en hy verhoudings fix, dis die roeping van die kerk, hoe lyk die kerk sy scorecard? Laag, dit vat niks weg van God sy roeping vir ons nie, so dis hierdie tabelliekies, mens kan eindelijk een hele verswinkel doen, net oor hoekom dit so lyk, maar die, toe ek het klaar die oefening gedoen het, wat die ding net die elke keer uitskreeuw, is ons is alright met noodverligting, ons is alright met geld, en nie een van daai toringkies moet korter word nie. Julle moet my mooi hoor, nie een van daai toringkies moet korter word nie, as ons die Handelinge Kerk was, was daai twee toringkies 400 keer hoër as wat hulle nou is. Daai toringkies is nog 'n joke. As ons die Handelinge Kerk se toringkies moes maak, as het dier hierdie laptop, dier my vertrek, toringkies moet nie lager kom nie, het is die toringkies wat ons blind spots is, waar ons uitnodiging het, waar ons moet leer om dier ons ongemak vir die Heilige Gees te luister.
Dit is die 10 stappen. En daar is maniere hoe je kan betrokken raak, daar is praktische voorbeelden. En ek gaan dit oplos, want ons het nou weer tijd voor een break. En ons gaan nou nog kan afsluit met ons Q&A. So ons gaan definitief gaan die hele ding, soos beplan, 6 uur klaar wees. Actually, ons gaan 10 voor 6 klaar wees. So ek gaan net so 40 minuten Q&A doen aan die einde. En so ons gaan nou ook vannacht een break vat, nie vannacht nie, 10 minuut break, 6 uur, en dan gaan ons terugkom vir 40 minuut is een Q&A. Nou Q&A, denk jy dalk, ach, is nie so belangrijk nie, en gister was daar nie baie mense nie, maar daar was 2 mense wat geloop het voor die Q&A begin het. Maar die Q&A is eintlik die belangrijkste deel van die dag, want dis wanneer ons mekaar skaaf en met die praktiese vrae en irritaties en ploegerij uitkom. So, as, jy kan nog steeds in die kommentare vir die Q&A, sê daai goeders vir ons, laat ons om reg kry, en by die Q&A gaan ons die moeilikste goed antwoord, en die een vraag wat ek gekry het is, hoe, wat het van Home & Novus geword, en hoe het Skalk by Beter Einders betrokke geraak, en hoekom werk ons kerk met Beter Einders? Ek gaan daai vraag onder andere antwoord, so, sien julle oor 9 minute, ek het nou al 'n minuut gesteel. Lekker breek, sien julle 9:06.
Liefie, zal jy even Toko losie vang, asseblief? Geef het op wat hartelijk naar mama toe. Ons kan weer begin julle, Jacques het baie goeie vraag, vooral sien ek hier, hy hou my op my tone, gaan probeer om nie gemors daarvan te maak nie, en Anneliese het een paar vraag, het betuis tong in die kies, lekker en ek het jou eerste een ook sommer ingebring, julle ek gaan van die kant af begin, as ek net weer een thumbs up kan kry om te wys wie is nog hier, en of julle my kan hoor en sien, sal ek het baie waardeer. Ek gaan, ek wacht net vir een kommentaar om deur te kom met een duimpie of iets, of ek nog met iemand praat, of julle my kan hoor. So as ek net een of twee kies kan kry, daar sal ek het waardeer. Soms is dit jou enigste dienswerk wat jy moet doen, is jy moet tik, ja, ek is hier. Actually gaan ek, op die noot, ek gaan sommer my eie story vertel, want ek dink daar is toch een les in te leer, ek weet nie of ek na die goed te klein trek, dat julle nie meer kan sien nie, daar sê, dankie Almarie, ek is nog hier, en die lesie sê, jyp, ons hoor jou, baie dankie, vir julle dienswerk om te tik, ek gaan nou begin, ek wil eerst die vraag antwoord, wat ek gekry het, ek sien hier so as een luisteraar, een intekenaar wat sê elbow kof. Dankie Jacques ook vir die duimpie. Ek sien, ek word gehoor. Ek wil net gauw een refleksie gee, man, want ek dink daar is een les daar achter en ek sê partij van die goed ten koste van myself. Dit is ons baie lekker om in die kerk jou swakhede te bely, want dan lyk jy nog nederig ook.
Maar het is partijmal moeilijker om iets te vertellen wat je goed gedoen hebt, want dan denken mensen hoe je brek. Die vraag weer, hoekom is ek betrokken bij Beter Einders, hoekom is FGK betrokken bij Beter Einders, en wat is Beter Einders, en waar is hom nou is? Ek wil net gauw 2 minuten vat om dit te verduidelik, om dit die context vanuit ons gemeente verduidelik. Hom nou is een non-profit company wat al 20 jaar oud was, toe ek by die gemeente aangekom het. So ek het Windsor toe getrek, en die eerste keer een huis in my leven gekoop, eiendom, en toe het ek by die naaste NG Kerk aan my huis aangesluit, en dit was Fontainebleau Gemeenskapskerk. En ek het op daai stadium nog salig een vol dag werk gehad, maar ek is toe een nieuwe lid by die gemeente, en ek doen my geloofsbelijdenis, want ek was vir 20 jaar uit die NG Kerk uit, by Ronel, dominee Ronel, en ek is toe nou gemeentelid, en my vrou Marley ook so on the side, en toe vra die kerkraadsvoorzitter Richard Franklin op daai stadium, ek het hom nie geken nie, maar hy het geweet, my professie is non-profits, en toe vra hy my om saam met hom na Homanovers toe te gaan, na strategische sessie toe, want die Homanovers het bykie gesukkel, en was richtingloos, en Richard Franklin, die GR-voorzitter, vra my toe om daar toe te gaan, en ek wil eers nee sê, want ek doen charities vir 'n lewe, en ek moet my energie spandeer om my eie charity uit te bou. So om nou die kerk een heel nieuwe ding op te tel wat sukkel was vir my, was ek nie voor lus nie. Maar ek het gegaan en toe onderskei dat die Here wil hê, ek moet as gemeentelid toch daar werk. Nou, jy hoef nie altyd met iets van jou goeders te werk nie, jy kan iets anders doen as jou kwalifikasies, maar ek het gevoel, dit is my rol as nieuwe lidmaat, en ek het toe by Homanovers ingeskakel. En eers na een lang ruk, het Homanovers heeltyd gesê, hulle grootste probleem is bemarking. En ons het besef, om ander bemarking te doen, gaan jy nie net een ander beeld moet skep, nie die hele wese gaan moet verander, oor wat is die missie, hoekom is hierdie organisatie se charity relevant, en wat is die rol wat hierdie organisatie moet speel. En dis toe die raad wat mense soos Lynn van Rooyen en ja, dominee Johan Pieters en Konfo Konier vir die Prozeski ingesluit het. Dis toe ons deur 'n oefening gegaan het om die dinge aan 'n naam te gee en om ons mandaat te kristalliseer. En dit was 'n lang proses van onderskeiding, vooral deur die mense op die raad was hoofsaaklik in ons gemeente gewees. En om eerlik te wees, ons het klomp name oorweeg, Beter Einders was my 5de gunsteling naam. En ek noem hierdie goed, want ek wil julle moet weet, dit was nie my idee om by die kerk se charity te werk nie. Iemand het vir my gevra en gesê, ons het hier hulp nodig. En ek moes ja sê. Beter Einders is nie my passie nie, dit is my 4de gunsteling naam, dit is, ek het ander name gegee waarvan ek gehou het, dit is ander mense het gesê, hierdie naam gaan werk. En ek moes submit daaraan, en ek moet excited klink oor Beter Einders, asof het my eie brainchild was. Maar dit was nie my gunsteling nie. So ons het toe as Homanovers het die naam verander, en ons het die mandaat gekristalliseer, veral met hierdie 2 bene van reconciliatie en restitutie, en ons het geweet ons wil Afrikaanse naam kies, omdat ons Afrikaners wil intrek, om deel te wees van die werk. En ek denk daarin was dit 'n groot sukses, want Beter Einders kry baie meer aandag as wat my ander charity met Rolf Meyer ooit gekry het. So ons doen iets reg. Maar in elk geval, so ek het uit diens betrokken daarby geraak, Homanovers het Beter Einders geword, en dit is nou hoe, waar ons is. So dit is eintlik 'n ou verhouding met FGK, wat net 'n nuwe baiekie aangetrek het, maar ook die binnenkant so bykie netjies gemaak het. Dit is haar eerste vraag. Ek wil nou op die skermpie kom, en voordat ek by Jacques een baie moeilike vraag kom, gaan ek eers probeer minder maak. Annelies, die een weet ek jy stong in die kies, maar ek wil toch iets daar sê, en die ander ene, waar is hy? Sou vir Hennas verkeerd gewees het, na aanleiding van die boerewoorsrols. Ek wil vir julle uitwys dat, in die social science is taal verskriklik belangrik, en Annelies, ek vat nou jou nou net as halve offer op die altaar om my punt oor te dra, maar dit is nie eintlik, ek weet, dit is nie rarig hierop relevant nie. Die eerste een is,
jou grapje van, zou ik net iemand ernstig opnemen als evangelist als hij 10 mensen krijgt om een taxiplakker op te zetten? So in de eerste plek, ik wil niet dat jij met een taxiplakker opzet. Ik zeg, als jij 10 mensen kan oreed om het te doen, voor jou om daarbij uit te komen, het so vers, in die, jy gaan die context van ons gemeente en die land leer ken, en jy gaan vaardighede moet aanleer, wat jy nodig het as evangelis. So om homself op te plakken is baie makkelijk. Om 10 mensen te oortuig om het te doen is iets moeiliks, en dis hoekom ek sê, as iemand dit doen, sal ek hulle dadelijk ernstig opneem, want dit is next level. Maar daar is miljoene ander maniere hoe ek jou sal ernstig opneem. As jy 10 mensen kan kry, wat R1000 'n maand vir die kerk of vir beter einders gee, dan jy maar klein charity wat een R10,000 budget het. Dis wat ek moest doen by beter einders. Ons moest daar, toe ek al aankom, was een donateur, maar ons moet R60,000-R70,000 'n maand insamel. So, allemaal kan nie dit doen nie, maar as jy wil saam praat oor die strategieën van die kerk en die charities en goeders, kom ons pak die taxi stickers wat jy die vaardighede aanleer. Kom ons maak die teken nog laar. Kry 5 mense wat R500 'n maand gaan gee vir die kerk of vir beter einders. Weer eens, die proces om iemand te bevriend, op te saik, die prentjie te verduidelik, warm te maak vir die werk van die Here, is so moeilik, laat om net die, ek noem het soos, jy maak jou eie mini charity, en dan jy jou eie 5 donateurs van R500 'n maand, wie jy elke maand moet gelukkig hou, laat hulle nie ophou nie, dan gaat ek jou ook respecteer. So daar is miljoene maniere natuurlijk, Johan Brits, wat aan Ekka, hy is blij, jy is next level, baie dankie. Hierdie is voorbeelde van dinge wat ek denk ons kan fine-tune en slyp soos yster om ons geskik te maak vir Godse werk. En daar is natuurlijk baie voorbeelde, maar ek sal vir jou sê, om 5 donateurs van R500 op te sign en vir 'n jaar te hou, of om 5 mense te convert om vir die taxi stickers te gaan, dit is net 2 voorbeelde, ek kan honderde voorbeelde uitdink. Ek gaan nou die comment wegvat, want ek denk ek het my punt lekker gemaakt. Die een oor die Viennas, wat jy gesê het heel eerste, sou Viennas ideaal verkeerd wees, ek wil nie uit skuldgevoel operate nie. Daar is geen skuld betrokke nêrens gewees nie. Ek het al lesse geleer, laat ek soek nie in die township, is my doel wat altyd groter. Ek wil nie net magies volmaak nie. Vir my is waardigheid een groter geskenk as net een vol magie. So dis hoekom ons boerewals rals maak, ons maak die vier, ons doen die ding op een sekere manier, en van hierdie goed, sê iemand nou, het ek tacit knowledge, ek doen het al amper automatisch, maar ek moes harde lesse leer, ons het een keer by een event, never mind Viennas, ons het niks kos uitgedeel nie, behalwe limoene, en ek het gedoog is fine, want ek het op school, as ek rugby gespeel het, het ek sikke limoene gekry, ek eet nou selfs limoene, en ons het net limoene uitgedeel, en daarna was daar een revolt in die community, want die kos vir die dag, sê hulle was fruits, as if we are animals, or as if we are monkeys, or cows, so, lang story, ek moes my les al hard leer, oor wat kom oor as liefde, en dis dan nie toevallig, dat ek nou moeite maak, en baie geld gebruik, om boerewals rals te doen nie. Dis nie omdat daar entitlement is nie, maar toe na die dag, ek het nie eens harde gedink nie, ons het dit net gedoen, en toe na die dag, toe stuur mama Philippine een SMS, wat so lang SMS, wat sê, thank you for giving the children boerewals and not the usual Viennas, we felt so special. En dit was nie Shoprite cheap boerewals, en dit was die goeie boerewals, dit was soos die vrou wat die olie uitgooi op Jesus' voete. Nou, ek gaan nou bykie direct op jou vraag praat, Annelies, net om die patroon van denken te shift. As die vrou haar dier parfum op Jesus' voete uitgooi, dan kan ons nie sê, moet ons net dier parfum uitgooi nie, en wat van as ons een ander roompie gesmeer het, want ek wil nie skuldig voel, omdat ek nie dier parfum
op Jesus' voete gegooi het nie. Dit het niks met skuld te doen nie. As die vrou so offering van dier parfum en trane en hare was op Jesus' voete, dit was al mooi offering wat vir haar reg was. As het vir mense reg is om boerewors te doen, dan is dit die beautiful ding om te doen. En as daar 'n ander event is, en iemand voel uit hulle hart geraak, en hulle koop klomp Viennas en hulle gee dit, dan kan die Viennas 'n dier parfum offering wees, wat mooi afgaan en mense kan het love. Want hy nou weet wat ek gesê het, ons help ander mense en onsself, dis aan ons eie discipleskap, ons vraag as ons met armes werk, wat gee waardigheid, wat is die beautiful, expensive nardesolie wat ons uitgooi? By die eerste event was die limoene my nardesolie, want ek het nie geld gehad vir meer as limoene nie. En ek het nie skuldig gevoel omdat ek limoene uitgedeel het nie. Ek het al baie keer broodjies uitgedeel sonder Viennas. Ek het nie skuldig gevoel nie. Maar as dit in ons vermoë is, kan ons 'n gift doen soos wat ons dink die Here wil hê ons moet sy voete salf met dierolie. So ek wil amper sê daar's tye wat ons maar moet vergeet van skuldig voel en ons moet met integriteit reageer op die beweging van die Heilige Gees. En ja, ek dink daai voorbeeld van die olie op die voete is dalk voldoende om die worsies te verduidelik. En partymal is Viennas, partymal moes ons al broodjies vat en in die helfte deel, omdat daar nie genoeg broodjies vir almal was nie. Maar die gesindheid was reg en dan mense nie dit vergelyk nie. Hulle het gesê oor die thanks dat daar daarom broodjies was. So mense is nie, dink ek, demanding nie, maar hulle kan 'n love offering raak sien as dit daar is. Awesome, Laar van Liefde sê Analise, prys die Here, ons suffer saam. Ek dink daai is 'n groot profetiese woord wat ons nog baie in ons land kan versprei. Ons almal suffer onder die vieslike geweld in ons land. Die geweld is eintlik iets wat ons kan saamtrek in die land. So ek hou daarvan dat jy dit raak gesien het, dankie Analise. Wow, gits, daar breek ek nou net iets groots. Dat ek net gaan hier try hulle. Gaan eers dit doen. O, dis my presentation. Maar dis nie die Q&A. Ek dink nie dit hoef daar die agtergrond hoef daar te wees nie. Ek gaan net so aan praat. Ek dink julle kan my nog sien, hè. Ek wil by Jacques se vraag uitkom, want dis weer een wat my excite. Ons Jacques skryf, ons praat baie van wit en swart. Ek hoor gereeld 'n backlash teen hierdie simplification. Terselfde tyd kan die poging om oor beginsels te praat 'n intellektuele oefening wees. Wil jy hierop comment? Jacques, of ek wil comment of nie, is nie ter sprake nie, want ons is genoodsaak om hierop te comment. Soos met Analise se vraag, omdat ek lief is vir julle en julle ken en julle my die benefit of the doubt gee, gaan ek so half erg wees op die vraag, maar dis nie obviously nie iets persoonliks nie. My punt te illustreer. Die eerste groot ding hier is, onthou in my presentasie het ek gesê, die wit en die swart ding is die olifant in die kamer. En mense het baie slim maniere om nie oor daai ding te praat nie. Dis hoekom 'n elephant in the room is nie net 'n elephant in the room nie, dis 'n elephant in the room that no one speaks about. So daar's baie slim maniere om daai olifant te ignoreer. En een van die top maniere om daai olifant te ignoreer, is met die woord wat jy gebruik, en ek sê nie dis jy nie, soos ek sê, ek gebruik net jou vraag as 'n offering, is om hierdie ding te noem, 'n backlash teen hierdie simplification. Dit is glad nie 'n simplification om die olifant op sy naam te noem nie. Dit is 'n illumination. Nie Illuminati nie, 'n illumination. Dis 'n verheldering en 'n kristallisering van putting the first thing first, om die basiekste ding, die obvious ding, uit te spel. Juist omdat almal dit ignoreer. En om wit-swart a simplification te noem, is 90% van die tyd a defense mechanism. En ek hoor verbatim dominee sê,
ach, asseblief, hierdie wit en zwart goeders, ons kerk het soveel diversiteit. Ons het, en dan sê hulle letterlik goed soos, ons het introverte en extroverte. Ons het gemeentelede wat Jaguar SUV's ry, en ons het gemeentelede wat Toyota Corollas ry. Dan celebreit hulle nou hulle diversiteit in die gemeente. Ons het, en dan spot ek sommer en sê, ja, hulle sal sê, ons het blaubulle en ons het sharks, ondersteuners in die gemeente. So hulle sal elke denkbare diversiteit celebreit, maar hulle wil nie praat oor wit en swart nie. En hoekom is wit en swart nie een simplification nie, maar die groot olifant wat happie vir happie geëet moet word? Eenvoudige vraag. Hoekom is Suid-Afrika en Brazil die mees ongelyke lande in die wêreld? Waarvan praat ons as ons ongelyk sê? Praat ons van hoe ryk is die introverte en extroverte? Praat ons van die mense wat van orgelmusiek hou of van Hillsong musiek hou? Ek weet ons het baie diversiteit in ons kerk. Op baie vlakke. Ek en my vrou is baie divers. Dis hoekom ons meeste van die tyd fight. Is ons verskil radikaal van mekaar. So ek verstaan al die nuances binne in ons gemeente. Maar hoekom is ons land die ongelykste in die wêreld? Want ons het 'n beleid geïnstalleer wat sê, plain eenvoudig, omdat jy wit is, nie is Afrikaans nie, omdat jy wit is, is hierdie jou voorregte, omdat jy swart is, is jy gedoem vir so 'n lewe. Dis nie 'n simplification nie, dis nie 'n pet project nie, dit is die sentrale skeur wat in ons land is en wat ons hier kunsmatig gebou het. En daai skeur wat ons so apart getrek het, daai kloof hou aan leef deur ons samelewing. Wat het daai kloof gemaak? As ek nou stats gegee oor ekonomiese welvaart, dis nog steeds volgens daai kloof. Dit is die kloof wat gebreek het in ons land, wit en swart, dit was die beleid. Eenvoudig, wie kon stem? Wit mense. So hoe maak ons dit reg? Hoe maak ons die grootste skeuring reg? Eenvoudig, deur weer eerlik te wees oor wit en te swart, wit en swart en die gevolge reg te stel. So ek sou eerstens sê dit is glad nie 'n simplification nie. Dis 'n verheldering en ek is gewoond daaraan, nie dat jy dit doen nie want ek ken jou hart. Ek is gewoond daaraan dat mense met stories kom net om nie oor die olifant te praat nie. Kom ons vergeet van die intellektuele gesprek wat ek Christene en nie Christene mee sal uitdaag oor wat behels 'n ethiese moraliteit in Suid-Afrika. Kom ons pak dit en sê, dis nie vir almal nie. Dan sal ek ten minste, as ek nie tyd het vir die lang gesprek nie, sal ek net sê, God roep ons gemeente om 'n geneesing te wees tussen wit en swart mense. God roep beter einders om wit en swart mense te help om te versoen. So, dan is die vraag nie a simplification nie, dan is dit 'n spesifieke fokus en roeping wat God vir ons gemeente en vir beter einders gee. Dis hoekom ons wil saamwerk, want ons besef, God wil hê mense wat nie normaalweg saam is nie, moet saamkom. Totdat God na sy skepping kan kyk en al sy skepsels en kan sê, wow, nou maak julle my trots, want al die kinders speel mooi saam. En ons gaan nie skrik as ons eendag iemand in die hemel sien nie, en as ons hulle taal hoor nie. Ons gaan bly wees, want ons het al hier die koninkryk begin sien deurbreek. So ek dink die duiwel breek goed, die Here sit dit by mekaar, en dan in ons land, as jy sê, dit is nie die top ding wat gebreek is en aan mekaar gesit moet word nie, dan sal ek baie verbaas wees, maar as jy iets anders het, en jy wil 'n mission hê om net whatever te doen, altyd doen dit, ek het aan die begin vandag gesê, as jy roeping het tot God, doen dit, selfs as 'n lidmaat van FGK, maar moenie dit teenstel met dit wat ons sterk roeping is nie, en ons roeping is om dit wat apartheid gebreek het, binne Godse koninkryk te help regmaak, want die kerk is een van die min mense, wat ek, of die organisaties wat ek dink die vermoë het, om so genesing te bring vir ons land. Lekker, ek het nou geshok en bietjie getangent, maar dink jy vergewe my? Om by 10 dinge betrokke te raak voel oorweldigend
En as elke ou besluit om te plug waar hulle wil, voel shotgun. Kan ons nie in FGK maar gefokus betrokken raak by een of twee dinge nie? Waar? Dit is een lekker vraag, Jack. Weer eens, daar is een aanname in jou vraag dat shotgun verkeerd sou wees. Want, ek voel of ek hier selle goed heeltyd sê, maar ek dink is belangrik. FGK wil twee, onthou die twee brille. Ons wil twee goed doen. Ons wil armoede verlig, ons wil rasseverhoudings herstel, ons wil restituisie en reconciliatie doen, maar ons wil ook ons gemeentelede in disciples verander. En die menu, hoekom ons twee bene het en 10 stappe, is weer eens, ek het gepraat oor asset-based community development, waar Elisa gevra het, wat het jy in jou huis? Ons lidmate het verskillende skatte in hulle huise, in hulle harte. En die twee bladsye wat net 5 hier en net 5 dae geleenthede het, is wyd genoeg sodat elke gemeentelid in lyn met hoe God hulle gemaak het en die reis waarop hulle is, ergens kan inplug. Klomp van ons gemeentelede moet op noodverligting inplug, want dis hulle besef, dis hulle verstaan van die evangelie. Ons moet daai geleentheid vir hulle daar skep. Klomp van ons gemeentelede het gawes en skills nie vir goedjies uitdeel nie, hulle sal het uit beginsel nie doen nie. En dan moet ons 'n ander manier gee waar hulle kan help om mense vaardighede te leer, of dit, of dit, of dit. Party mense wil net geld gee, daai een moet oorbly. So, ek kan lank daaroor praat, maar die rede hoekom 'n alternatiewe is, hoekom ons dit 'n menu noem, is jy eet soos wat jy honger raak vir 'n spesifieke ding, en dit is 'n reis waarmee jy groei. En never mind hierdie 5, my droom en my geloof is, dat ons gemeentelede onder elke been omtrent 50 verskillende goed gaan doen. En ons hoef, en daarin is 'n shotgun approach iets beautifuls, want ons kan nie, en dit is nie ons werk met 'n $4 billion budget, om alle armoede in Suid-Afrika op 'n equitable manier uit te sorteer nie. Per definitie doen ons goed wat pockets van Godse koninkryk oopmaak. En dis hoekom ons 'n verskeidenheid bied vir ons lidmate in ons model. En maar hierdie oorweldigende ding, en as jy vra, kan ons nie by een of twee dinge betrokke raak nie. Die individu moet nie oorweldig wees nie. Die individu moet by twee goed betrokke raak. So, voorbeeld, ek het nou gesê, taxi plakker op jou kar, en as 10 te veel is, kry 3 mense om dieselfde te doen. Dis aan die een kant van witwerk, en aan die restitusie kant, so ek sê, as jy geld het, gee geld, of betaal een kosiebaar, of een saadpak, betaal, gee bykie geld ergens, maar aan die ander kant sou ek sê, by bring en gee het ons 30 suurlimoenbome, dit is deel van Isivuna, die boerdery, die 30 suurlimoenbome het kunsmis nodig, en om te snoei, so as iemand regtig wil weet, wat spesifiek kan ek doen, dan sal ek nou vra, in die weke wat kom, gaan kerk toe, daarby bring en gee, skoffel om die boompies, snoei hulle, gee hulle die regte chemikalie, as jy niks van boompies weet nie, great, ek het ook nie, gaan en vind uit by ander gemeentelede, hoe kyk jy na suurlimoenboom? So, dis die beauty is, jy spring net in met jou treekies, een vir een, en jy sal agterkom, dis eindelijk natuurlik, om in mense persoonlijke lewe, en al hierdie goed betrokke te wees, as ek in myself dink, voor beter einders, voor FGK, in my dagelikse habits, as disipel in Suid-Afrika, doen ek outomaties omtrent al 10 hierdie goeders, net deur die mense wat ek ken, en my verhoudings. So, jy hoef nie alles te doen nie, doen die een of twee waar jy voel die Here roep jou. So dan is het glad nie oorweldigend nie. So ek stry daarmee, dat het oorweldigend hoef te wees. As jy na die, jy het 'n punt beet, want as ek die menu oopmaak in 'n restaurant, sê ek vir my vrou, ek weet nie wat om te eet nie. Dit is oorweldigend. Maar die deel wat nie oorweldigend is nie, is jy hoef nie alles te eet nie. Jy kan enetjie kies, een nacho of een quesadilla, en jy bestel die dis, waarvoor jy nou kan sien. En as jy om lekker jou wortels opgeëte, dan gee die Here dalk vir jou bykie dessert op jou menu, as 'n volgende stap. Maar, as jy na die groot menu kyk,
Kies die dis wat reg is vir jou op daai tyd en jy leef in die volgende tree in. Jy dink dit nie uit nie. Daar is nie 'n perfekte, dis my passie, dis my plek. Dien enige iets. Toe ek by FGK was, het Richard gesê, gaan nou Manovers toe. Ek het gesê, ja, en ek het dit gedoen en toe groei daar ander goeters. So, pick one and do it. En as jy nog steeds na vandag nie seker is nie, jy kan my WhatsApp. Ek het laas vir iemand op hierdie ding, ek gaan nie sê wie nie, al 'n paar verskillende voorbeelde gegee van dienswerk in ons gemeente. Ek gaan, dink ek, in die vervolg vir iemand net een voorbeeld gee, een idee, en dan doen jy dit eers, en dan kyk jy wat groei daar uit. So ek soek iemand wat vir Desmond by die koffieshop kan mentor, oor finansies, bemarking, allerhande goed. Desmond by die koffiewinkel kort een mentor, een besigheidsmentor. Dalk is jy op hierdie oproep, dalk is dit wat iemand direct vir jou vra. So het ek klomp sulke goed wat ek direct kan vra. Ek het vir iemand op hierdie call gesê, dalk kan jy in Biko huis gaan woon. Gelukkig het ek dit nie vir jou gesê nie, Jacques. So ek kan, as jy my WhatsApp of nooi vir koffie, ek kan vir jou direkte goed vra waar jy die Here in die kerk kan dien. En soos wat jy dit dien, groei mense in die ander goeders in. Lekker, ek gee nogal lang antwoorde wat, maar dis omdat die vraag so goed is. Gewoonlik het ek net sekere een sin antwoorde. Ek het ander vraag wat ek gekry het neergeskryf, met WhatsApp. Iemand het gesê, is al opvolg as iemand nie tot geloof kom? En as mens vriendskapsgebaseerd die koninkryk uitleef, want hy in die regering is vriendskap sleg, nee, dit beteken korrupsie, en Godse koninkryk is vriendskap die ultimate. Jesus is ons vriend en ons is familie, ons allemaal. So, as iemand, is al opvolg as iemand nie tot geloof kom, ons assume dat as jy iemand begelei om nie in geloof te kom, dan is daar vriendskap. So die opvolg is nie net 'n program of 'n e-pos of 'n videoclip of iets nie. Die opvolg is 'n pad van disipelskap wat jy met jou nuwe vriend in Christus stap vir 'n jaar, vir 5 jaar, for life. So ek dink die verbeelding, het ons baie keer 'n tipe fabriek mentaliteit waar die liggaam van Christus is eintlik 'n familie. Right? Laat ek net kyk, ek het die notes gemaak oor die vraag. Party mense het vraag gestuur, maar is nie op die kursus nie. So ek neem aan, hulle gaan na die tyd na die kursus kyk, en dan hopelik antwoord ek hulle vraag. So ek moet net gaan loer. O, groot vraag wat paar keer gevra is, hoekom help ons nie in die witplakkerskampe nie? Ek het dit al geantwoord. Ons roeping is reconciliatie en restitusie om die land gesond te maak. In ons land, as jy praat van restitusie, wat beteken dit? In ons land, as ons praat van reconciliatie, wat beteken dit? Olifant in die vertrek. We call it by name, and we call to do that. As jy geroep voel, as wit mens in die wit plakkerskamp die Here se liefde uit te leef, doen dit. Ons gemeente help baie wit mense, ons gemeente, beter einders, help baie keer wit mense, maar ons het een spesifiek, want dit is maar net deel van menslikheid, as jy iemand ken. Maar ons roeping, is baie spesifiek. So, maar as God jou roep om het te doen, wees getrou, en moet nie sê, doen beter einders dit, doen FGK dit, doen die dit nie. Doen het as jy voel, God wil hê, jy moet dit doen. So, ek het niks daar teen nie. Ek denk maar net aan die pad wat allemaal van ons met Maria stap, byvoorbeeld. Hy is wit. Baie mense het al geld gegee om hom te help. In fact, van hy geld gaan deur beter einders. Maar ek gaan nie dit aan die groot klok hang en vir mense sê, kom boere, geef ons geld, want ons kyk na ons eie mense nie. Ons het 'n spesifieke roeping en dit is om dit heel en gesond te maak wat ons in hierdie land gebreek het vir jare. Nog van die vraag, ek het hierdie ingelike. Is meeste swart mense soos Malema of Mandela? Kort antwoord, die meeste, ek spandeer baie tyd in plakkerskampe, dis hoekom ek dink mense my vra, die meeste van ons landsburgers is baie meer soos Mandela. Die meeste van ons landburgers is liefdevol, waardeer ons, geniet ons, is bly as ons kom kuier, is gasvry. So meeste van ons landburgers is klaar broers en sisters wat hulle arms uitsteek na ons toe,
En dan is daar een minderheid, wat ik denk letterlijk, soos wat die stempercentage te reflecteer, daar is omtrent 10% zou ik sê, wat bykie kwaad raak en moeg raak en sal sê, go back to Europe, we hate white people. En daar is stem groei, want ik denk ons het nie altyd so mooi teruggereageer op die liefde en vergifnis wat ons gekry het nie. En nou is daar een groep onder die jeug, wat sê, okay, we see you, you don't want to see us, en dan raak hulle meer militant. Maar by verre, die meerderheid Suid-Afrikaners is meer soos Mandela as soos Malema. Lekker eniekie. Ek loer net. Die snakse vraag. Wat is woke? Daar sal ek gou iets daarover sê. Woke oorspronkelijk was om wakker te wees, ek verduidelik het nou net eenvoudig, om wakker te wees vir swart mense se nood. Om raak te sien wat mens gewoonlik kies om te ignoreer. So woke was aan die begin net iets eintlik goed, wat gaan oor 'n persepsie en 'n raak sien van onderdrukte mense se nood. En toe het woke nou verander, vooral in Afrikaner kringe en in kringe wat byvoorbeeld vir Trump ondersteun, het woke begin om, is geweaponise, om, dis is om liberaal te wees. As, klassiek was liberaal iets prachtigs. Dit gegaan oor demokrasie en gelykheid en geregtigheid. Maar deesdae is liberaal beteken, jy is nie lief vir jou eie mense nie. So die woord liberaal het 'n ander betekenis gekry. So deesdae, as Afrikaners sê, ach, moenie met jou woke culture kom nie, dan bedoel hulle, moenie dink jy is beter as ons nie, moenie jou hoog heilig hou nie, en hulle associeer het met ietsie wat nie opreg is nie. Jy probeer politisch korrek wees, sal hulle sê. En hulle het woorde soos, jy is a libtard, a liberal retard. So woke het nou so wapen geword, waar eindelijk die oorspronkelijke betekenis van woke wees, het maar net beteken, kyk verder as jou eie prentjie en sien ander mense se nood raak. So dit is wat is woke. Kry mense 18A by FGK? Nee, jy kry net by Beter Einders 18A sertifikaat vir SARS, maar die gemeentelede moet nie geld vir die kerk gee nie, omdat hulle wil belastingssertifikaat te kry nie. Want hou ons gee geld uit die geestelike discipline vir die Here se werk, al kry ons nie 'n belastingssertifikaat nie. Maar, as jy familie het wat nie in 'n kerk behoort nie, of jy het 'n besigheidskoneksie, wat kan geld gee vir nie winsgewende goed, dan kan daai mense wat nie eens gemeentelede is nie, kan jy evangelize om in te koop by Beter Einders, en hulle kan geld gee vir Beter Einders, om ons werk uit te leef, en hulle kan 'n 18A belastingssertifikaat kry as 'n maatskappy, wat hulle nie sou kon kry as hulle vir die kerk geskenk het nie. Ek gaan nog 5 minute vraag beantwoord. Ek gaan net gou hier kyk. Jacques sê, ek is 'n extrovert in lockdown hou lank. Ek wil nie shotgun nie. Dankie Jacques. Op 'n baie beter geestelike noot as Jacques se grappie, sê Annelies Marshall, Heilige Gees geïnspireerde keuses. Ons het die Heilige Gees so nodig, julle, want dit wat in een situasie werk, werk nie in 'n ander situasie nie. Daar is beginsels wat ons altyd kan toepas, van respek, om te luister ensovoorts, maar die selfe ding werk nie twee keer nie. Ek denk nou aan Johan Brits en Bieke huis, een ou moet jy skors uit die huis uit, omdat hy drink en fight. Een ander keer kan die Here vir jou sê, al het hy gedrink en gefight, moet hy bly. En daar is ander vrug op hy keuse. So ons is absoluut, Anneliese, so afhankelijk van die Heilige Gees, om nie net technisch te dink aan reëls en regulasies nie, maar om te weet in daai ding, wat gaan vir elke party werk wat om die tafel is. Dankie vir daai comments. Die mense wat nie kommentaar skryf nie, ek neem aan, julle het nie vraag nie, of julle het vraag wat julle dink, ek kan nie antwoord nie. Ek kyk het gou hier. Ek het twee wat ek vandag mee sal afsluit ook vandag. Vooral omdat ek optel, dis 'n contentious issue.
In apartheid het mens op die bankies en op die busse en oral, het het gesê whites only, en dan sou ons geskryf het Africans op die bankie waar swart mense kan sit. So ons was toe nie African nie, ons was toe iets anders. En nou vandag het die woord verander, soos baie woorde, en vandag is het 'n teken van loyaliteit vir ons selfs as wit mense om te sê I am also an African. Ek dink aan daai mooi speech van Thabo Mbeki, I am an African. So die vraag is, is ons, kan ons ook African wees, na als? En die antwoord wat ek wil gee is sommer net duidelik, ja, absoluut. Ons fellow Africans wil ons graag ontvang as Africans. Vir alles ons ons soos Africans gedra, in die sin van nederigheid en liefwees. Nie net vir die kontinent op 'n abstrakte manier nie, maar vir die mense van die kontinent. So Skalk sou kroek en sê, am I African? Dan sou ek gesê het, if you love the Africans. So absoluut kan ons African wees. Ek is al in my lewe en laas week het dit weer gebeur. Swart mense het al sê baie vir my, Skalk, you're so black. So as ek kan black wees, kan ek African wees. En ons moet uitfigure wat beteken het en wanneer sal die mense vir wie ons lief is, aan wie ons wil evangeliseer, wanneer sal hulle vir ons daai titels gee? Wanneer sal die mense van ons land vir ons sê, you guys, you also African, you, we the same, we together. En ons kan daai titels, kan ons verdien deur daai Micha ensovoorts uit te lewe van ons gelees het in die Bybel. Lekker, ek sien nie nog vrae en antwoorde nie, en is 10 voor. Ons gaan nie afsluit met 'n gebed nie. Ons gaan afsluit met 'n 2 minute video soos wat ek beloof het. En is dieselfde video, moenie die video nou afsit en die stroom afsit as die video begin nie. Ek pleit by jou. Vra vir die Here om hierdie volgende video 'n doxologie te maak, iets wat Jesus se naam groot maak. Want ek sê nou as jy dit moet in slow motion speel, is daar letterlik meer as 100 flitsende beelde in hierdie video wat wys hoe God se koninkryk deurbreek, hoe liefde wen, hoe God verheerlik word. En jy sal sien dat die Beter Einde logoetjie is maar net 'n tool wat ons gebruik tot 'n groter doel. Het gaan nie oor beter einders nie. Hier is verskriklik baie in hierdie volgende videoetjie wat jy van God se koninkryk kan raak sien. En ek sê sommer vir julle wat hier is, dankie vir die wat deel was. Ons gaan nog baie sukkers doen, en dis net 'n begin. So ek sluit af met 'n worship video, waar ons nie net met ons woorde en vingers worship nie, dis ook great, maar waar ons met ons lywe en ons karre en ons Saterdag worship. So hier kom hy, baie dankie dat julle deel was. Love you all, die WhatsApp kanale is oop as julle met my wil chat. So Peter Anders is in Mamelodi today and we are doing quite a few things. We are fixing potholes, that's what's happening right now. We're going to see how we help the small-scale farmers, trying to train small-scale farmers in growing their own vegetables. And then on top of that, we are playing soccer. We're going to lose a little bit. That's part of humility and part of being an Afrikaner is not winning in soccer. And we're going to braai, and basically we just want to get people from the suburbs and people from the township. We want to get white and black people mixing together. People from two different backgrounds, white and blacks, coming together and seeing the problem, and instead of complaining and blaming, but they do something together and they work together. My main motivation is just to have fun, and everyone takes a turn to do different things and we work together. This organization is just about to make the whole community better. As communities, if we stand together, irrespective of our color, of our skins, and where we're coming from, there's a great difference that can be made. So I think it helps bring people together that otherwise would not get to play together. I think it's a very good initiative. For me today, the whole idea is to do this, but it should never stop here. I don't want to be coming here, becoming a facilitator or middleman. So I'm looking forward to that. Just a build up and building a foundation of friendship. Come on!
played soccer, we tried, we fixed some potholes, but the main idea is to make friends. We always think that we have to be scared of diversity, that we'll lose when we get different people together, but we'll always gain. The experience is the reward. So that gives us motivation for next time, just to do that little bit of effort. We want to get white and black people mixing together, and we want to live a story of reconciliation, but not just talking, not just hugging each other, not in a sentimental way, but in doing very real things.